Welkom by nog 'n episode van die award-winning Wat podcast met my Willem Welsyne. Geselsprogrammetjie wat ek vir jou bou van uit my garage in Belwel. Het jy my gemis? Hoe gaan dit? Is jy okay? Wat doen jy? Ry jy steeds by die werk? Ag, oh, ek het julle almal gemis. Ek het dit gemis om in die void in te praat en dan soms op rand met jy van my lewe responses terug te kry. En uh, ek het nou hierdie nuwe podcast jou wat ek sommer nou net vir jou gedraap het soos 'n Eminem album. Jy weet het jy daai Kimakasi album geluister van uh, van Eminem. Hy gedis die antwoorde op een van die miljoene mense wat hy op gedis. Ek bedoel ons Suid-Afrikaanse mense in die buiteland wat gedis word deur Eminem. Hoe profound is dit? Jo, dit was nog alse tyd gewees uh, tussen Maart maand en September. As ek vir jou alles moet verduidelik wat gebeur het in daai tyd, dan gaan ek jou verveel. Maar ek gaan net vir jou 'n paar highlights uitsonder en dit was as dat eerstens het eh uh, het my album Blitzkrieg hy was genomineer vir 'n vir 'n Goma Award vir twee vir twee Goma Awards genomineer het hom geween nie fuck it who cares show business in it en ons was genomineer vir 'n SAMA en my gas vandag op die show eh uh, se naam is Weinand Meiburg en hy speel buis vir die band wie toe daai SAMA gewen het So ons praat daaroor, soort later oor die samas praat en dan uh, die derde en die belangrikste ene vir jou uh, van toepassing en spesifiek op jou wat nou my luister vandag is dat hierdie show wat in 'n garage gebou word in Bellville het 'n uh, ATKVE Media Feertjie toekenning ontvang vir uh, wat is wat staan nou weer op die ding vir beste onderhoudvoer en aanbieder van 'n uh, geselsprogram van uh wat noem hulle dit Jesus dit is sien jy uh, hulle gaan my nie ek gaan nie weer een wen nie <laughs> van 'n <die> joernaalprogram <laughs> O oh, dit is lank om terug te wees ek is af vandag by die huis en ek skiem toe wag ek het 'n paar onderviews wat moet nou begin bankie in die afgelope maand of 2 um uh, en omdat ek so hard gewerk het met my daag job uh, het ek het ek besluit uh, nee het ek hetkie besluit het my baas besluit om vir my 'n afdag te gee het my gesê jy jy het nog ons hard gekrafte afgelope tyd vat vir jou 'n dag En wat gaan ek doen op my afdag? Ek gaan nie lê en poep reik by die huis nie. Ek gaan nie in die garage sit en vir jou weer begin episodes bou. Is jy bly? Is jy fookom bly? Want ek is baie blyks, baie opgewonde om weer met jou te kan gesels. Baie dankie dat jy weer geklik het en ingeskakel het om te luister na nog episode van die award-winning wat podcast wat my wil in welsyn voor ons met uh, my gas praat. Sy naam is Wynand Meiburg. Hy is die basgitaarspeler in Fokofpolisikar en hy is die basgitaarspeler in in van Kaalkartel en hy manage for Jack Barrow en for Franz van Coke en hy's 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 a Maverick. Hy's by neer en ons gaan net met hom gesels, maar voor ek met uh, met hom gesels wil ek eens 'n paar mails lees hierso. Wat dink onthou Destheids tot uit laaste twee episodes gedraap het met Willem Samuel toe uh, sake vir mense aan die einde toe ek swaar uitgebrand het sien ek maar stuur haar eposjie dat ek weer lekker voel vir er myself jy weet en mense het vir my naas uit gestuur so ek wil hierdie een lees Ilana Kreer sy sê beste Willem ek is baie hartseer soos ek jou 150ste episode hier luister ek is steeds besig om deur al 150 te luister maak weer die einde kom al nader en dis 'n ramp ek het nog elke liewe gesprek geniet en veral jou humor staan uit jy werk duidelik van die hart maar dit klink altyd of jy dit geniet en maklik lag That's it. Ek is ook 'n ouer wat super gereeld oorweldig voel en moet prioritise en afskal om net nie 'n shit uitgestreste ma vir my kinders te wees nie. So ek het heavy baie begrip vir jou besluit. En ek doen nie 10% van die dinge wat jy aanpak nie. Van my gunsteling oomblikke was der waarheid in die intros waar jy self deprecatingly eerlik was en om jou seun se stem te hoor laasweek was flipping cool. As, en hakkies, wanneer jy terugkom, moet jy asseblief niks verander nie. Uh, ek gaan uitkyk om jou band life te sien en verder kan ek in spanning wag om weer jou stem te hoor. Ek was lanklaas so obsessed met iets en dit is dit en ek is 'n total groupie. Baai Willem, kom gou weer terug asseblief. Ilana, hier is ek nou terug. Dankie vir daai mooi e-mail. Dis hierdie tipe goed wat mense aan die gange in die lewe is. Mense vir jou omgee, jy weet. Mense moenie ehm um, snoep wees met 'n cry for help nie. Dankie vir hierdie uh, mooi kompliment Ilana en hier is ons nou terug. Uh dit was hoogteyd. Maar 'n kimi reuse award-winning show, ons moet dit laat aangaan. Jy weet, dan um, daar da kort nog chapters. OK, weet nog wat gestuur hierso. Oei, hierdie een is ook nogals mooi. 'n uh, Joan De Villiers, hy sê: "Hi Willem, wil net thanks sê vir die awesome podcast wat jy die laaste paar jaar gehost het. Dit was vir 'n lang ruk deel van my weekly routine. Ek is self ook 'n pa en die podcast was een van die dinge wat my encourage het om so 'n jaar gelede 'n Facebook-bladsy te begin waar ek local bands, artists en venues daai promote." Ek gaan daai deel van my week mis, maar ek sien uit na die nuwe idees wat uit die breek gaan kom. Enjoy die uites groete, Juan de Villiers. Noteworthy. Ek het Noteworthy bestaan. Ek naderdag toe, ek dink ek dink Juan, was jy by die was jy nou die aand by die gig waar ons, wel hy gaan net vir my kan fucking terugantwoord, maar, maar ek dink hy was nou die aand by uh by die nuwe by nuwe Rebel Black Irish. Ek en Ms. Catherine de Jackal het alger jol, ek het die foto op twee gesien. So hy baie dankie vir die e-pos, Juan. Ek is bly as die podcast iets te doen het met jou idee wat jy wil aan 'n band spam. Dankie vir die baie mooi e-mail. Okay, wat sê nog? Hier is baie mense het e-mails gestuur. Dit is so nice. Ehm um, kom ons kyk gou hier. Nanda Devit. Sy sê: "Goeiedag. Ek het van jou podcast gehoor op die Klipkouer spot gooi en het vandag vir die eerste keer geluister. Die laaste episode som" Dankie vir die lekker lag. Kan nie wag om die res van die ouer episode's te luister nie. Sterkte met alles wat voorlê. Hoop jy's binnekort weer terug met nuwe episode's. Wel nando, jy het nou oorte 50 gehad om te luister. Ek hoop jy het verder gaan luister. So, hierdie is 'n 'n nuwe mens hierso. Hierso is Peer van die Heer en hy sê: "Jesus Willem, ek het onlangs seers begin luister na jou podcast. Ek luister nou die een met Meltsie berageen waar jy vra of iemand in die buiteland luister. Ek is tans in Manila in die Filippyne besig met 'n produksie van The Lion King." Ek dink jy het nou 'n breik gevat van die podcast, maar ek wil net sê enjoy it moor baie. Sterkte en groete Peer. Baie dankie. Jessit, jy mens het mooi goeie dings geskryf. Okay, here we go. Hierdie ou sê as ons Karel Bota, jou musiek is cool. My broer gaan as Jubeen en Alex oopmaak en jy musiek speel. My ma rol amper haar karres, jy Fox sê. <laughs> Lekker dag, hou Noord Karel, Karel Bota. Baie dankie Karel. Waar het hy nog gestuur uit die klomp? Goedie gestuur. Het ek dit ooit sy Jessie, okay, ek dink ek het miskien nie vir my CD gepos nie. As daar mense is wat nog nie hulle albums ontvang het nie. Ehm um, en ek het al jy het nou al betaal. Forts maar dan e-mail na, e na williamwelfer@gmail.com toe en dan eh uh, uh, dan soort ek julle uit. Goed het highway gegaan na ek 'n uh, break gevat het. Hiersoet weet nog gesit hierso. Ben, Ben sê. Ek sien jy wen toe die ATKV Media veertjie. Jy verdien dit. Duime sal aan die kant vasgehou word. Wat s'n so nog? Wag, hierdie ou steed. Hier. Yes Willem, dis Dinsdag aand na 'n great lang naweek. Hierdie ou sê, hierdie ou se naam is Wouter Heenis. Hy sê subject say net a shout out. Hy sê yes Willem, dis Dinsdag aand na 'n great lang naweek en ek sit uh, en ek sit in teug aan 'n blakkie en kyk wat's nuut op my favourite podcasts. Ek wil net sê howzit en jou huge komplimenteer met die Wat podcast. Ek geniet dit flippen baie en jou gaste is regtig tops. En vatte ou terug na die goeie jare in Tellies toe Fokof Hewels foto na Dance uit King le Kraakie Taar Jack Panic en almal net begin het. Ek geniet ook hoe jy dit aanbied en die raw and uncut feel daarvan maak my tuis voel. Ek sien jy gaan 'n bietjie van 'n break vat. Anyway, ek gaan nie te lank ramble nie. Wil net weer eens sê dat ons al jou werk waardeer en baie uitsien as jy die kast weer gaan afstof na jou break. Daai was 'n massive effort om 150 episode so getrou uit te churn. Ok, cool. Alles van die beste en weer eens dankie. Geniet die tydjie af, Wouterien. Is baie dankie Wouter. Ek het die tydjie af geniet, maar gaan ek gaan vir jou sê, ek het 'n hele paar ander wat ek nie gepodcast het het, het ek gelê en space movies kyk, jy weet, en ek dink ek het 'n hele season van nee, ek dink dit is so 5 seasons van Seinfeld weer gekyk en ek het weer so 3 keer Rick and Morty gekyk. So dis een van daai ek het 'n lekker ek het eintlik 'n break gevat. Ek het eintlik hard gewerk by die werk. Maar in daai tyd het 'n het, het die Shirley Award gewen jy weet en ons was genomineer vir Blitskriek en naam was 'n bietjie jy weet dit was dit was lekker om erkenning te kry en ek gaan nou nie al hierdie mails lees wat julle vir my gestuur het nie waggie is ons so baie hier's mense wat jy weet shame dis daar's byvoorbeeld semina nou een ou wat wag ek hoor jy nie my mail nie okie okay, soos Willem Samuel die bietjie laaste gas op die show en hy het vir my 'n baie mooi e-mail gestuur soos 'n maand of twee nadat die episode gepost was het gestuur hy hey man ek wil net weer sê daai gesprek met jou was vir my amper soos om 'n shrink te sien Met dit wil ek sê dat jy het 'n moorse ability om mense te disarm op 'n goeie manier en 'n plek te gee vir mense om eerlik te praat oor shit waar hulle nie gewoonlik praat nie. Dis nogal se gift. My suggestions vir die volgende gaste sal wees Yeets Vinger, Anton Kandemeier, eh uh, Bakiti Komalo wat bys gejollet op 'n op 'n ehm um, Grielands en John de Rhodes. Goed gaan. Baie dankie Willem, dit was 'n baie mooi boodskap. Wat kan ek nog vir jou vertel? Ek weet nie. Ehm um, Die awards seremonie was mal, ek moes mooi aantrek, om dit geparty, verskriklik geparty. Ehm um, dit was cool en toe hierdie win het raak, hier werk intens, jy weet, jy moet ek ander goed doen, baie goed doen. Maar daar's twee videos gemaak, twee nuwe musiekvideo's wat op pad is. Ek het so begin bou aan die online shop, maar toe toe trash ek per ongeluk die folder waar al die designs lê, so moenie waar nie. Ek het net besluit, f*k it. Ek wou heavy voorberei terug gekom het en ek het nog nie ehm um, al die goed gedoen wat ek moes doen nie en ek geskei as ek gaan wag daarvoor dan gaan ek nooit weer begin nie. So kom ek begin en dan gee dit vir my 'n goeie skop onder die gat om daai ander goeders ook uit te sort. So kyk uit in die volgende week of 2 vir die nuwe goed wat uh, ek vir jou gaan vertel en gaan maak en waar jy dinge kan koop by ons want daar's lekker merch op pad, daar's nuwe roosters op pad. Uh, baie mense e-mail my oor die roosters. Ehm um, jy hang net in 'n tak hierdie oom maak hulle, jy weet, soos wat hy hy maak hulle goed. So, wie is net geduldig. Jy weet as daar weer nuus is sal ek like julle almal laat weet. Maar vir nou gaan ons 'n bietjie met 'n uh, met Weinand Meiburg praat van Fokof Polisiekar. Die vyfde member van die band wat nog nooit op die podcast was nie, hy gaan nou op die podcast wees. So, dankie dat jy ingeskakel het. Hier is ons my gesprek met 'n uh, met Weinand Meiburg en dankie vir almal wat sulke mooi boodskappe gestuur het. Julle is fucking beautiful. Okay, here we go. maar ons het nou gesit selfs oor jy het sewe jaar terug ophou drink en uh, yes. sit mense dit in 'n pres release uit <laughs> jy weet praat praat uit uit al daaroor nee, nee, gepraat nee, in onderviews ek, uh, ek dink dit het al so geraake aan maar dis iets wat ek gaan verkondig nê nee. ja en dude mense mense is konwins dat ek paar hier nog net so hard soos altyd mm. dis nie hoere ding like jy gaan op set shows toe ek kry baie mense nou het dit van my sê like yes dude yay it's fucked it's fucked <laughs> dan gaan ek I still go my my dad and say yes. You go of come some bar to or whatever. You know I like actually think for an outsider might it no difference. But hmm. obviously mood it for school from my your hele uitkyk en die manier hoe die lewe rondom jou is en alles is different. Ja. Completely. Okay, sewe jaar terug so dit is 2005. Ek is 6 jaar. Ek, 6, 6 jaar. Die strukture is in 12 As jy dink, wel net voor dit was vir Kokartel se heavy dag geweest. Jy weet, hele daai dae met my bietjie in my met... gat genaai. <laughs> <laughs> maar, dink jy dader gepaar hier met Kokartel as wat jy in Fokof gepaar het? Anderste aan ander substances. Mm. Weet, baie, um, uh, jy weet in Fokof like, was baie ehm die word innocently fighter like was baie dagge gerook en baie gedrink. Ja en uh jy weet ons was jonger wies en minder geld gehad daait wie goed jonger wees en minder geld that's a ja. really kind of a bummer jy weet jy <laughs> ja, kan net so ver push so met van coke cartel obviously was dit al wat ouer en ons het weet meer van business structures gehad en meer van income gehad so jy kon jy weet jou geld blaas op aan 'n strand ja nou op Wim op Wim. <laughs> stroom, so gaty per strand ja. Dan, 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 Wim en um, Cat. Stoutous whatever you want to call it. Stoutous out of praatpoeier. <laughs> mm, nee, exactly ja. <laughs> want daar daar's baie drug references in I fan Kakatta lyrics, you weet. Ja, ons ja, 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 ja. yes, yes, nou het drie 100 rand, hier's, hier's, ja, nou sê dit 500 rand wees. <laughs> ons on, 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 het daai projek begin. <laughs> die idee was so half, you weet obviously by ons 'n strip down rock and roll ding. Ja en ons het hard gepaard. Jy weet Fokof ehm um, 2003 die eerste album uitgebring en toe obviously einde 2006 het die band burned out, jy weet snake and i already. Gary het gespring en sy arm is gebreek en uh die ehm um, fokkoding op die wallet het gehapp en jy weet ons het twee sessions by JP Gumble vir twee maande ing rekord in Boksburg en it was tough times jy weet en en ons sekere tye en uh, jy weet alles was 'n bietjie shaky geweest. En vir die eerste keer het ehm um, jy weet het, het die die verhouding sou half bietjie weet alkeen se eie pad gevat. Ja. En ek dink my myn mission was maskin studie oor beter was jy dit knip pad refat en ander kan beens. Ja. En eventually het ons ehm um, 2007 besluit jy weet kom ons vat 'n clean break net. Kom ons gee bietjie space daarvoor. En dis onmiddellik daai kon franchise besluit het maar hoor jy ons kan nie nou krane afdraai nie. Ons nou geolie ons wil nou oopdraai. En dis ons begin skryf dit nou van Kokoretel en dit het, het net stryd gevoel en te partying en jy weet. So dis wysig met pad gaan ons nog 'n ou paar hê. We need your right as album so we can keep on doing what we doing as video but andersom te doen of wie andersom moet te doen hè. Ja maar daar's 'n kontras tussen daai uh dis dit is in die Belwel huis wat so graffiti was. Wat was daai huis se so naam? The Barracks of Rebellion. <laughs> <laughs> ja ja, wat wat in die uh wat in die baie ook genoem was, jy weet, in die um daai scenes lyk like nogals intens. Dit lyk like, jy laat hom voel aangekraf. Jy laat hom getag op ja, en 'n video snacks ek het gister aan uh um, tu begin alskomte kan ek weer goed en ek kyk gou wat op klomp ou hard drives is daar. Ja. En ek het klomp footage, jy weet, mini DVDs wat ge, ge getransfer is, gedigitaliseer is. En toe ek gisteraand gekyk en ek het toe 'n klip vir die ouens gestuur van Volkhof. Ja. Toe sê ek 'n uh, average middag by Barracks of Rebellion, is so 5 minute 'n klip. Wat iemand dit afgeneem het vir ons en ons sê 'n kak praat. En Liam is daar, en Ludo is daar, Brennan Stirling, ons manager was daai tyd. Almal van ons is daar en nou en met twee ander mense en dan as dit bots net stroond en dan kan jy afsin dit lyk vir baie innocent asof 'n vuur dood brand ja ja ja, ja. ander kom slag aan en sê ons wil jye bubble bars ja as jy nie vier bure oor of iets dan begin haar die <laughs> die ander town is jy weet wie gaan 'n bier gaan koop en dan as jy eintlik geld jy kan hoor leem gaan jy bier koop jy het geld en dan hoe gaan jy gaan en ons het ook sigarette jy weet very innocent eintlik as ek dink aan hoe dit later jare geraak het. nee maar maar wat was die kontras teenoor daai huis en semmla die huis in beide kante Ja, trags, bydenkan was 'n uh, 'n uh, um, Ja, dit het aktueel kan in 4 Bydenkan straat gebly het. Was ons lewens evolf rondom 'n uh, shack toe gaan. Dis in in 4, ehm um, die shack wat tipeke onder die pad was. Ehm um, JC's, die, die pub. Fakk nie glo ek aan die naam onthou nie. Percies. Percies. Ja, Percies. Ja ja, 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 ja. Percies. Dis is Sunday night joll waar ons verstou krang nog haar uit. Jy weet, elke Sondag. Yes, yes, ja, is jy nie ons net net af van die pad. Hierdie ja. stap is 100 meter. So ons het gepersies en dan shack 2 en dan terug 1142 en dan deur nag ons daar by 114 en pick up en dan move ons oor Scottstraat toe. Scottstraat net aan die ander kant van die pad. Dis waar Francois gebly het en handloope stadium ja. en Brendan en Peer wat nou vir my werk en al se klomp mense al daar deur wenjie beskotstraat gebeure dit is al die fokof ouens uitgemove ja en toe daai klomp skommels agtergebly en toe eendag het die landlord vir Louise Grausko en ons bables is offleny ek kan nie onthou nie en vir ek sê hoorie so is sy net vir laat weet hulle gaan pers toe gaan want uh, die fokof ouens nou finaal geevict die uit en ontrent al die balps is opgerook daar's drakperf eny in die hele plek vol en dit's it's terrible like die publiek moet weet en dit sê Louise luister oor so die Fokker van se 2 jaar laas daar enigiemand gebly of enigiemand daar gewees en dit daar Fokker gekom van so daarin het nog ver gespyrel in die tyd het ons gewaai het ja nee so maar om terug te kom na nou, waar's begin het was dit was 'n goeie punt want jy sou of gesterf het of die pers sou regtig ingetree het ja dit word bloed Ek weet nie of dit saak maak vir die pers. Nee nee, maar wat ek dat, bedoel is uh, is um, die, uh, iemand so involved geraak het. Ek meen daai, mens kan net so fucking hard 'n um, yes, strobe yes, ja, rol nee, voor a, die kat er iets uit uit fuck, ja. ja. Nee nee nee, dit is dis a fight, ja. Nee, dit ek sê altyd like ek's moer bly dat ehm um, jy weet in, die, in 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 my vriende sirkel in Nu Hart almal geparty het en oh. van hulle nog steeds party. As ek altyd bly dat niks erg oorgekom het met iemand nie. Ja. Jy weet, ek was al 'n scenario's gewees waar daar crazy shit gebeur het. Maar weet niemand het nou iemand doodgerai of kar ongelukke gehad ja. of jy weet geou die of you name it jy weet niemand het it's always been jy het daai bullets gedodge lucky ja. Ja, ja maar jy moet ook onthou like ek wou nie toe ons fockel begin het het ek nie regtig verder as 30 gedink nie ja jy weet ek was compleet naiveist geweest jy weet het nie nie belang gestel eintlik om jy weet it was kind of like ons het 'n En die saaltyd was ek ook baie gedrywen geweest, ja. maar dit was baie short sighted. Dit was so like, 'n kom ons maak net tot die einde van die jaar, kom ons maak hier einde van die jaar. En ek dink met die um, 2006 gebore met Fokko of in die 2007 braaitjie weet was net 'n bietjie van 'n donut spiral ja. deur van Koukertal. Alhoewel ons highly efficient was en geoperate het. Ja. Jy weet, um, maar ek dink die candle on altwick kant te brand soos dit is eintlik waar dit vir my moeilik geraak het. Maar as mens nou van 'n outsider point of view wat nou seminnagatief jou persoonlik um, ken nie, As jy met die ouens gaan praat of jy gaan ehm um, of as jy on a band owns platter fook of polisi kar. Hulle sê ja, maar hier ons wins. Ons wens ons te wyn aan die berg gehad in ons band, jy weet. Iemand wat fucking charge vat en en die goederes wat ander mense nooit raak sien nie, die bande scenes goederes uitsort yes, en dit yes, yes. baie uh, strategies doen soos wat jy het gedoen het. As ek nou terugdink aan die tyd van van Kulkartel, ek het nou nog ons het hulle nog kom check een keer by op toer, toe speel hulle things and times. Ons het ook op toer, ons het vir hulle kom check daar. Okay. En dit was ook dit was mal van Kulkartel daai hulle het gepare, he, yes, maar as jy, fast forward nou 'n jaar of twee daarna, dit was hulle sê my nou toe dit is in 11 12 jy sien dit is in 2012 se so kant opgehou drink en yes, yes. in die tyd van Rolling Stone toe ek daar gewerk het, jy het geleë gecheck het, dan is dit soos ek jy sien maar die band is nog hulle fucking julle julle is uh, julle goe. Jy was daar en daar was daar 'n klein bietjie meer method gewees. Ja, en as jy ja, nou ja, ja en net 'n spek terugkyk 2013 tot nou al die goed wat jy nog vermag het met die wat mense mes, mes dink okay cool die die uh, biografie het uitgekom jy weet is half daar word nou 'n streep getrek in die storie dan dink jy okay nee wag hier kom die dokkie nou uit nee jy weet soos deselfde nou, nee yes, yes. of blikkaart het nog ek meen jyle die bak het nie daar gestop nie so dink jy daai produktiwiteit van nugter dink oor shit uh dink jy dat dit 'n invloed gehad op want jy het jy het altyd geklim gepeak maar jy het nog verder gepeak as wat enigiemand kon gedink het jy sou. Jy pas nou van Fokhof, né? Ja, Fokhof is yes, yes, ja. En selfs, selfs van Kaartel. Ja. As ek dink bloedsweet en trane, wat wat daai tyd uitgekom 2013, 12 13, 13 in Ja, 12? ja, bloedsweet en trane ja, en, ja. en en voor dit was dit skop skiet en donder, maar in in daai tyd, jy het nog ek meen jy het gepeak vir Kaartel en Fokhof. Ja, ja, ja. Wat Sjoe, nou hoe verduidelik mes dit. <laughs> Nie wat ek bedoel is is, is dink jy, dink jy die feit dat jy dat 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 jy nigter was het gemaak dat jy 'n klein bietjie meer tierer gedink het oor shit. Uh, ehm jy't wel jy dink obviously ja, klere oor goed. There's no doubt about it. Ehm um, ja, ek dink een van die redes hoekom ek besluit het om op te hou party. So ek probeer vir gesê ek het teruggekom van ja, 'n akustiek toer af. Mm met 'n soortude wat mos weet. Yes, yes. Om yes. al van ons was saam op toer gewees en ek het teruggekom en soos altyd my in die bed op geëindig met bronkiete en ek was weet broken down my liggaam. En na nou, so 3 dae daarna toe ek nou wakker raak en beter voel, toe sê ek my vrou en hulle weet jy wat, I don't know, this not working for me. Hmm. En ek dink die mind flip vir my was dat ek het dalk teruggedink aan toe ek, jy weet, 15, 16 was, my eerste bysgitaar gekry het en toe ek kind of As iemand my toe kon gesê dat jy gaan voltyds musiek speel en jy gaan weet al hierdie groot stages speel en klein clubs en mense gaan omgee wat jy doen. Ja. Dan sou ek musiek happy gewees het. Maar nou gaan dit vir my upset Fokker oor op stage klim. Nou gaan dit vir my net oor die party. Met ander woorde die actual shows en die base playing en en playing the songs live is completely secondary tot die die party wat gebeur. Soos ek soms voel dit is 'n bietjie warped. Jy weet wat's die use? Isn't it a fucking waste of my energy? kind of thing and i think dit was my groot determining factor jy weet kyk net nou like en ek was ook so half toe waartoe gaan dit ja jy weet like waar so ten dou een in time wat jy nou sê is of was die net 'n switch in my cop out geflip het en gesê het kyk hierso ehm um, jy het nou al hierdie peaks bereik jy weet jy het fuck off uitgebring het van Kokeretel bereik het van van fantasties nou hierdie hmm. toer gedoen en so en wat nou jy weet van hier af we keep on going like that's just going to burn yourself out ja So let's reinvent amper. Jy weet, kom ons kyk vorentoe en ek doen do, mos nou al van die begin af met Fokko, want ek half in 'n managementposisie gestaan, jy weet, en daai rol gevat. En dis die eerste keer dat ek toe nou besluit het like kom ek fard 'n bietjie meer ernstig op. Ja. En so ja, toe het ek in daai posisie ingestap en van Kagertal met 'n meer souber mind gekyk na die goed en ek het begin om meer strukture op te set, jy weet, en ehm um, eventually outsiders te kry, jy weet, om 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 te employ en my te join of so. En dit het maar geprogress tot ek dink originally dat ek teen einde 2013 met iemand anders begin werk, Jack Parro. Ja. En hy was die eerste ou wat ek half mee gewerk het outside wat ek nie self skryf ook nie, jy ja. weet. En nou moet François dieselfde, jy weet, ek het nie gewolf met die met die met die kreatiewe proses van die song skryf nie, maar completely met alles anderste. Ja. En die Fokof ding is weird dude like I don't know if you can really smarty spirit of Fokof. Eh. Ek weet nie of jy kan sê dit is iets wat ek gedoen het of wie anders gedoen het nie. Wat Fokof maar net reg gekry het was to always be there. Ja. Jy het vir lose te 15 jaar alwels nie aktief is of whatever nie en is al klomp faktore, jy weet social media wat ingekom het mm. wat jy weet dan aan die ander kant hoe ons te voel gehad ondanks ons nie aktief was nie. Was haar plek en mense kom bietjie sien wat aangaan in jou volg. Ja al opdate het ons miskien net gereeld nie as gevolg van die ander bands wie beken ek dit jonger generasies altyd nou like hulle van die heuwels jy weet maar dan sien later om Johnny eens iemand fock of word hulle terug gereference mense vergie daar kom 'n hele nuwe 'n klomp teenagers ja. wat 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 uit hoërskool uitkom en nou jy's uitvind van wat aangaan. Daar's laaities wat nou sê dit 5 of 6 is ja, ja. en hulle gaan oor 'n jaar eers uitfigure, oh, "Ag, daar's bands soos van Kakartel. Dit gaan sy eerste, dit gaan sy eerste gateway drug wees." Jy weet, en dan gaan hy dan gaan hy terug reference na al die ander bands toe en besef, "Woah, hier is die hele ja. nuwe, hier is die hele spektrum van bands waarvan ek nie bewus was nie." Maar dis dis vir my inter, interessant hoe hoe nuwe mense hierdie goed gaan o uh, hoe hulle dit gaan perceive want want ek weet jy het jy al oor daai die ander F word dockie gecheck jy weet yes, van yes, van waar hy oud oh, jy moet nou jy moet nog jy moet nog vir die kids want hulle voel nou soos wat julle gevoel het in daai tyd ja, ja, ja. maar hulle voel nie meer noodwendig dieselfde as wat julle gevoel oor daai tyd nie maar hulle moet daai songs gaan sing jy weet eh uh, kry jy soms waar jy by 'n show is en jy sien hierdie lightjes en fuck, hy is nou daai fock off gesig is op sy jy weet ek, hy is nou into dit jy yes, weet yes, yes. maar maar jy jy sien mense so kwaad sien mense soos wat jy sien nou was jy yes, 22 yes, yes, ja. was. Jy sien dit soms en wat wat gaan hierdie kop as jy dit sien? Man, ekke dit gek ding het baie verander, maar persoonlik jy weet as my energie nog eksak dieselfde. Ek weet mense vra baie vir my jy weet almal omstandighede verander dit die manier hoe ek dink oor goed nie regtig veel verander. Ek weet dit het eintlik sinsin maak, nee. So Ek het al baie dom shows gespeel. Ja. Maar Fokof Shout te speel is vir my 'n mooorse privilege. Jy weet, ons het die laaste uh, werd ehm um, uh, twee weke langs like, ses shows gespeel reg oor die land en dit is fucking awesome, jy weet. En jy weet die energie in die band, is weet is, is iets bevok van hom so om te draai en sneksit in die pocket daai, weet jy speel saam met hom as al 15 jaar dat jy dit saam doen, jy weet. Daar's ja. something special daar in. So, en dan kyk jy na die crowd en hulle freak uit en so en dit is bevok. Jy ja. weet wanneer welk my moeilik raak is wanneer hulle my konner en wil net like, diep goed praat. Yes, dit dis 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 nou waar ek nou dink. Ja, dan jy weet ek is so half like bietjie moeg vir diep goed praat, jy weet like. <laughs> like jy weet is al 15 jaar later in Goe, dis dankie want dan het jy gekom het uh, <laughs> en, en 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 ek is sober. <laughs> ja. So by show jy weet 'n dronk ouer terwyl toe kom en dan s'n my sê ja, ek het julle dokumentary gekyk en I fucking appreciate dan get the ja. wrong. Jy weet dis dis befoor kan alles, maar jy weet ek probeer maar so vinnig as moontlik myself 'n conversation uitskryf wat begin praat oor like hoekom en hoe en hoe voel jy nou en sulke soort goede. Dan het hy is meer goed met daai soort staal. Ja, maar die ding is ok hy is die hy is immers die die scriptwriter van yes, van, van yes, yes. Weet, hy is die, hy is die dialogue master van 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 die album, jy weet. Yes, yes, yes. En en dit dit raak moeilik wanneer jy begin met symbols goed werk, maar onthou jy is ook aan die ander kant ek sê altyd of ek het al met die ander members gepaare oor die cooling van Focke-Wulf bliesikades is jy is, is amper soos 'n uh, uh, soos die soos die 5 Power Rangers in die sin van elke ou het sy yes, special yes. power daar's nie net 'n random basis en hy speel net wies nie elke ou bring iets baie yes, spesiaal yes, na die party en dis hoekom dit so 'n uh, combasticus yeah. unit is maar ek dink dis weet. enige suksesvolle groep seker of sokkerspan of whatever jy weet dis mos man nou 'n team ding natuurlik en of dit werk of dit werk nie Nee, ek weet, maar wat het jy lus is om terug te kom na die punt toe van daai ding van hoe jy wil kom diep dinge praat? Jesus. Yes. Jy speel vir 'n band wat diep dinge sing en yes, en 'n profound yes. effect het op mense. Jy weet, dis nie net 'n 'n band met uh, julle doen net pop songs nie. Julle julle het goed wat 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 kids se julle uitkyk op die lewe van ander. Dis 'n groot verantwoordelikheid. Jy weet, so en is moeilik waar wanneer wanneer onttrek jy van daai gesprek? Oh wanneer engage hom ja. Dit het jou gesprekke geentertain back in the day en nou doen jy nie, nie meer nie. Ja, maar ek dink sou liever die rede om dit ook gesayp was. Sou hy verlook nie sleg om om die ouens te brush op toe nou nie want hulle is gewoonlik baie gesayp. <laughs> ja. So hulle gaan onthou nie eers die volgende dag hulle het my try conversation <laughs> maak nee. Jy <laughs> weet, um, ek het nog nooit gekry dat Sauberou na my toe kom na 'n oh, show ja. in my corner. Maar, maar hulle het die guts nie. Ja, nee, not, not the stunt of John. Nie alles is hulle is gewoonlik goed gesayp, jy weet. So, um, <laughs> ja, so I mean I ek het geen probleme mee om so sê ek jy nou hier sit jy ja. weet uh, oor dinges gepreek te oor staf nie jy weet mm, en hoe ek mm. voel oor goed en so nie maar soos ek sê nadat ek rondgespring het vir 'n uur en klomp energie ons slag geraak het van dan suk jy net as ek jou entertain. He. Maar ja. back in the day sou ek want dan weet back in the day en dan kom ouens sê hy wil 'n sluf kom rook. Yes, sure, ja, seker, ek weer gaan met drie rokers sluf drink bier saam, drinke shot saam, klap 'n lyn saam, whatever. Dan obviously mis baie jare se kak gepraat. Ja, man. ja. Wel luister die ehm daar is een ding, een kort dingetjie wat ek wil vra en dan wil ek teruggaan na 'n uh, hele ander ding toe. En die yes. eerste ding is wat nou in my kop in spring. Was daar nie 'n storie van julle wat eendag in George gejaal het? toe Lightie se gele kitaar gesteel. Johnny se gitaar. Johnny se kitaar gesteel. Nee, dit was nie Johnny se ding ek dink. En ja. toe kom die Lightie toe kom brag hy by Hunter of by jou of by iemand dat uh, maar hulle die ouetjies gevang. Wat was daai storie? Yes, want yes, want yes, want yes, yes, hoe die yeah. hoe die urban legend gaan is dat die ouetjie die kitaar gesteel en toe kom wil hy windgat wees by Fokof Blisikars en sê hey, check hier die goeie kitaar wat ek gevat het. Maar toe is dit Fokof Blisikars se kitaar. Was dit die storie? Hoe word dit gemaak? Ja, ek dink nie heeltemal so nie, maar jy weet, daar was so uh, sy was op 'n outdoor gig gewees net daar mm. bydker kan George en ons het so 'n bungalow is op die property gewees en ons was al gebly en die gitariste net sibie so deur inkom gestaan nou op 'n stadium het ek alweer uitgepaas en eh, ek dink daar die deur het oopgestaan en daar het nou alweer net kits van die festival half ingevloei daar ja en op 'n stadium ek kan dink die volgende oggend ja toe besef ons Johnny se gitaar is weg hy ah, roei straat van hom that's it ja, ja. en toe het ons toe ons maar net gaan rondloop daar en, en rond gevra ek, ek en ek dink iemand het toe gesê dat jy hom gaan check en daai ouense boet of iets. Oukei. Oh, okay. So dit het wou net daai toe miskien weer rond te gaan in gebousting gesê like ja ja ja. En toe maak hulle like, boet eintou net easy. O oh, nee nee nee, wat is dit daar toe daai? Fok ek kan nie onthou nie, ek kan ook nie lekker onthou nou nie, maar nee, die gitaar was nie daar nie. Ja. Maar ek dink ons het 'n snuf in die neus gekry en toe eventually het presuur be outies geplaai en toe die een outjie geblout hy okay soos in 'n kar of 'n bakkie erns hier in dobby ou se hy saan gekom en ek het die deur gelei en as 'n paad uitgekom sy so ma en ek het gesien hoe hy so en toe eventueel die gitaar oorgehandig het fuck Ja nee nee, het, nee het was... Weet, so, dit was ook het so net my kop in gespring, maar Ja man. nee nee, dit was 'n uh, mag, daar was baie seker weird shit gebeur het man. Dis lekker om hierdie goed te praat, maar die 'n groot deel van hierdie show is ook ff, wat ek doen hiersoos om vir mense uit te vra. Onthou, daar's baie mense daar buite wat byvoorbeeld hierna luister wat sê menn dan nog nie die baie gelees het yes, van yes, van Annie Klopper yes, yes. of sê menn hou die uh die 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 die, die dokumentaar kyk dit nie of die boek gelees het. Ja die boek, jy weet, ehm <laughs> um, die die myn boek jy weet. Uh so Ek probeer alles al self, terugvat. Interessante uh, uh, story. Ek en jou suster Lindie het saam fotografie geswat. Hoor is dit? Jy het dit geweet. Interessant. Nee, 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 nee. In 2004, nee, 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 nee. ons was vir 'n jaar by so 'n fotografie kurs op uh, op Stellenbosch. Ek sei my het sy nie meer as dit gedoen nie. Dit was fotografie, so 'n bietjie film, graphic ja, design. Ja, ons was in by Cape, nie in by Cape Tech nie. nie, nie, nie? Ons so, het so dodgy Photoshop do areas, miskien dit ook gedoen. Ja, dit ook, ja. Maar ek is amper seker baie lank terug, dan. maar ek dink sy was hier by die University of Western Cape of die Western Cape Technikon of iets, dit sê iets soos dit gedoen het. Sy in fine arts en toe die fotografie ding. Ja. Maar ek het dit geweet nie. Nee, nee. Ja, en dan en dan na Fanalo, gaan ons op sulke naweke waar ons 'n ehm jy weet sulke fotografie kampe daar, ja, yes, weet dan. Yes, yes, yes. Daar so was models en mense. Dit was was fucking was 'n wack show te wees. En die departement het die, die ding geran het. Hy het net uh hy het altyd net girls voorgedruk. Oh, so dan het, he? so dan is daar was 30 <laughs> mense in die klas. Ons al was altyd net so twee of drie ouens en ek was deel van die twee of drie ouens met al die ander girls. En uh, en ek het nou 'n lindie was 'n flip van cool girl, jy weet, sy het die kak gevat, jy weet iemand nie vir haar keen nie, jy weet, maar sy was baie nice, maar ek het nou eendag het so so o, so o ja, toe sê iemand, maar dit is, dit is fijn, o, toe ja, maar dis dis baie net om fock of polisiekar, mens, dis Ons kon op skool gaan nie. Ja, so jyle was so jaar, jaar, jaar na hal van die gang, jy weet. En maar nou wil ek by jou uitvind die hele groot jy nete vir my gesê jy ingestap het ingestape dat jy het baie naby hier in hierdie Kersmara-area gebly. Jy, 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 jy wil like. Ek, ek in het in Franchiout en La Rochelle groot geword okay. en ek weet hoe wie weet wat dit is. Nee. Nee, La Rochelle, mos is dit ja, ja, so. Bro, ja, sien jy die oor wat mense hierdie area nou weer. Ehm um, hierdie is hierdie is Kersmar en as jy oor gaan as daai uh, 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 suikerbosie. Ja, yes, so, so as jy suikerbosie connect en ja. jy gaan oor die bult. Nou net so op op die bult kom en, en, links daar in dit Franchiout gebly en ek het net so as jy afgeruide in suikerbosie nommer 2 Napoleon slot nommer 2. Ja. ja es waar ons gebly het. Dan vra ons 'n pa was die dominee van daai gemeente daar La Rochelle. En ehm um, so ek het hier net op my drive wat wat is dit 500 meter whatever het ek Was jou laerskool. Daar skool gewees, ja. En wat het, wat het jy mal aan jou wat, jy jy, wat jy jy Wel, het jy mooi gedoen? Veral met part van uh, Leinsberg af gekom by Mal van Mureesburg. Wow, plateland. Ja, en hulle het, ja, het altyd weer opgeëindig by Sanlam. Dis ons van die mense kom doen in dit Belbom. Selfsde Mattheus se ma. Ja, ja, net ja. mense het maar gevloeg hiernatoe. So my pa het daar vanaf gekom en buitemees geswat en net by Sandam gewerk en ek dink my ma het ook daar gewerk en mekaar maar daar ontmoet. Ja. En my pa het aangegaan om op Sandam te werk. Sy het ook die lengte toe Genesek word later, maar 45 jaar of iets. He. Ja. Ja, ons het af, afgetrein. Yes, yes, ons het nou so hy het net nou 3 jaar afgetrein het ons nog gegaan. Ek het 'n foto wat ek op sy so gelade van my gestuur het wat hy ja. hy die ammanakkies gehou. Maar ja. elke jaar, ons gaan dan bring elke jaar se so almanakie uit, sien maar dit begin in in wat ek kan sê wie nie uitgebore is, want hy sê net maar 75 dae begin. Het hy so 'n hele tafel vol gepak met al die almanakies ter gehou het. Ja, dis cool. Van van 75 of all the way tot wat se 20 2016 whatever daai. So hy het hierdie bilbelside besydenout pad afgehaal. Ja, hy af, ja. so hy het uit gesedraap hier by die laerskool alweer, ja. dan kon hy nou net gaan hieso, want hulle mos daai gebou aan die kant van ehm um, uh wat se hoofpad voortryker weggehard ja. en toe dan 'n sandbel gebou gewerk, daai yes. regop ene. Ja, ja. ja. Maar Jenssek ja. was daai Lateranobai ehm um, teger van leier. Uh, ja, teger van leier. Hy het so die laaste klomp jare daar gesit en jou ja. ma het daar gewerk. My ma het so al dan afgewerk oor die jare. Okay. Maar eintlik maar meestal 'n huisvrou gewees, ja. Okay. En dis net Jane Lindy. Jane Lindy is Lindie, ons ouer suster, nog 2 jaar ouer as ek, oh, okay. Sanja, ja, ja. Okay, cool. En wat wat doen hulle? Of, so wat doen hulle? Lindy so sit nou in Oman, dude. Waar hy al sit? Weet jy dit? waar Oman is? Nee. <laughs> dis aan die Emirates area. So 'n manne se hele a, a land op sy eie. So hulle is in Muscat in Oman. Ja. En ek en Therina my vrou is ekself Desember daar gewees. Okay, cool. Het ons vir 'n week kanker daar oor Kersfees en goed, ja. So sy's al almal mans in Olie. Ja. Die word so altyd eventually ehm um, al weer al obviously hier gebly. En toe um, ehm as hulle Dubai toe en toe van to Dubai af Oman toe. Nou soms man kyk hoe lank hulle daar sit. Ja, so dis nou dis nou daai hele expat nomadic ja. lifestyle yes. ja. Nou lê twee jonkies hier weer in klub aan. My suster, hulle het dieselfde vibe. Hulle is in hulle is in Holland, maar ook was eers in Kenja gewees en dan weer terug laat die Smit toe en dan weer PE en dan nou is weer in Holland. So. Yes, dis al yes, ding yes. van die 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 dogtertjie is nou 12, nee boksal 14. Hier is mes raak uit nê. Nee. En is ook vir al die skole travel en al daai staff. Maar in jou ouer suster, wat wat doen sy? Tania, sy is al drie keer getroud. Ja. Yeah. En sy is nou met 'n man getroud wat sy eie law firm het. En so sy werk saam met hom daar. Ja, ok, dan, okay weet, cool. Sy so on kind of in a way sy BA en jy weet, hy's nogal redelik besig en suksesvol. En nou, maar hou meer vakansie, dude. Oh, Oké, okay, al ja. is jy hele donderstyl op vakansie. Maar die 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 diele vir vir Wyna aan die enigste boetie wat in hierdie populêre Ja, toe die, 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 die ander ek is nie vreeslike um family tipe mens nie. Jy ja? weet vir almal die Fokhof jare, jy weet hierdie uh, Padmakanaf, kind of, jy weet ons ding geraak. Hmm. En jy weet die um die ouens om weer in die band was en ons het al uitgebrei. So ek het in dis in 2003 en sien met hoe dit cyber geraak het ja. was ek mense baie tyd op die pad geweest ja. en jy weet so met met die mense se birthdays en oor allerlei ander vakansie daar's ons moeders daar en fathers daar en goed het ons gebly op die pad geweest ja. jy weet so dit kan ek by die habit uit gekom om deel te wees van daai goed en nou sien ek almal baie meer al die lines bly fucking ver ja nou ja dan <laughs> ja al die gulle baie klein mond ek nou reg daar gaan kuier ek mevrou Jy weet so ja. Jy hulle begin met foo keep police card, maar hulle yes. was al vir kant in die band. Was nee, het Nee, nee, dit was nogal weet hulle ehm um, alle so half na die shows te begin kom. Okay, cool. Jy weet dan hulle hulle altyd so intjies gerook en en in bier gedrink <laughs> ja, ja, ja. en in by die shows op geraak. Ons opstel in Bospie dan kom hulle aan daar, jy weet, en dan kom paartjie hulle nou saam of so. So toe by ander is, ek weet nie of hulle nou nog dan luister of hoe intensief hulle luister het daarna nee maar ek bedoel as Helena s'is 'n samawens is nou die dag men kry net 'n call van die fan yes, yes, jy sê jy, hey jy, jy, well jy, fucking jy, jy. done you only definitely all Ja, ek wou net ou dese deur die dokkie uitgekom het jy weet, tot ehm um, dan sal hulle so sê ja, jy weet, it's quite crazy and it's amazing and en, en seker so 'n soort goed jy weet. Hulle ja. nou absoluut kan gesit in 'n sinema en 'n hele storie kyk. Ja, ja. En ek seker al footage daar wat hulle nog nooit gesien het nie. Soos die businessman suit guys <laughs> en en daai soort staffie weet. Dis <laughs> <Ek> <laughs> al hoe kan die mense dit presies behou het? Het jy, jy lank geraal met soos suit guys? Jy, ja ja ja, maar is moet plaas daar oor al die daggae en pornografie of wat het dit te sê nou? Know. En ja, in die een kondoom vir vir seks. Ja nee, ek dink ek gees ja nee. Maar okay, maar um do jy hulle nou jy aan die ander kant gebly het, nê? Nee, um so wat was jou wat was jou musical awakening? Wat toe toe jy begin kop kry het? Wat het jy wat was die eerste band wat jy geluister het wat jy gaan het? O, oh, f*k it. Ek is nou besig om iets anders te dink vir die eerste keer in my lewe. Ja. Jy weet wat ek bedoel. Ja, kyk ek het ek het 'n neef gehad Johan Meiburg. Nou hmm. hy het 'n online persona met 'n naam Fetseen. Ek weet jy of jy dit ken nie. Fetz is dit jou neef? Yes, yes, yes. Oh, shitting me. Ja, ja, ja. Fetseen ja. ja. het die coolste arkief van al die musiek yes, wat yes, in Afrika yes. is Fetseen jou neef. Ja, so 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 wat gebeur het is ek ken hom baie goed. He's fucking cool ja, ja. dude. Ja, so so hulle het in Rode Poort gebly. Dis vir pa se oudste broer, ehm um, Chris. En hulle het altyd in Hartenbos gekamp en toe op 'n stadion ek dink ek was seker staan vier rondop so dit ons ook waar toe ons begin kamp. So elke Desember het ons hulle gesien. En hy het nog wel 'n groot impak gemaak, maar hy was twee jaar ouer en hy het albes die toe al baie in musiek belang gestel. Ja. So elke Desember as ek 'n aanraking gekom het met hom, dan hy hy het altyd like 'n musiekronteipes gehad wat hy oor ja. gedab het, jy weet. So hy het albes drie jaar ook o, well, hy, hy het ook 'n ouer suster gehad wat ek dink vier jaar ouer as hy was um, uh, of nog steeds ouer sister. Ja. Anneli en en sy het ehm um, ek dink ook nogal in die alternative culture belang gestel en musiek en so. So hy was exposed het harder aan. No en dan was ek stewig so eksposiewe. Weet, alsië het my kursus kom by gespeel het. Je weet, hy het so ver van die ou Kalahari kaset gehad wat sy suster op universiteit gekry het. Dit ja, was dit nog anderle tooi. Ja, anderle tooi, ja, ver van die ou Kalahari, ja. so getekende storie wat geprint was in 'n kaset. Wat hy nou so gesniffel het op die Saks exactly pfff. daai en jy weet. En ek onthou die eenseker van my paranoia gespel het, ek was like watter klomp kak is dit. <laughs> ek onthou dit is my Bob Dylan and Everybody Mas geht Stone gespel het, ek was like watter klomp kak is dit. Jy word en my al my kinders interviews en dan dink ek as ek teruggegaan het, um jy weet nou jy weet toe Desember vakansie klaar is dan dan ek bietjie meer gaan rondkyk en so en ek dink daai exposure het my baie geleer van musiek en toe my getrigger weet raai my The Peash Mouth bekend gestel maar wat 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 watse bands het jou het, wel, het jou laat regop as ek nou terugdink die eerste van die eerste vinyl wat ek gekoop het was The Rise's Edge van ICDC okay, ja, ja. so eers het rock musiek Dit's my gedoen. Jy weet, en dit het uitgekom in 2000, ag, in 91, ek. Ja. Ek dink ek het dit in 91 gekoop toe Exonder 5 was. Jy weet, in so toe, toe, toe ek dan eers sy weet geld spandeer, sakgeld op op iets, jy weet. En en daarvanaf het dit my maar net gebei die rock musiek, jy weet. En en toe, toe, toe het ek maar net al hoe meer en meer intou dit gegaan. En ek onthou spesifiek, ek dink toe Exonder so eindestander 6 toe ons by Hartenbos was, toe word ek geïnterview aan Metallica daai daai interviews spesifiek ja ja like I do a paar ander ouens ontmoet daar wat wat in hakkies metal heads was ja ja en een ou het in 'n band gespeel jy weet ek dink dit was death heads of iets of 'n death metal band gespeel hy was jou wat ouer ek dink hy was kla maar skool gewees toe al so dit het eers toe se eerste keer ge-interview aan hierdie complete subculture en ook mense wat actually musiek speel jy weet and it's like I didn't know fuck all about that just just band people ja ja die ou speel in 'n band en hy vertel my van dit en Hoe hy krauliewe deur die defmetal en goeters en ek weet jy moet ek maar net gelaik obviously die energie van iemand seek. Ehm um, um, ons gaan nou aangaan nou by maar daai reckon backer bys wat jy het. Dis dit as gevolg van Cliff Burton. Nee, glad nie. Want well, dit moet eens een goed Ja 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 ja, ja nee ja. nee beginning nee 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 glad nie. Ek is nie Ek's 'n Metallica fan, maar nie so dat ek klaar like, ek Cliff Bysland speel of oh, nie. Nee en, en, nee nee. Ek het gewonder want dat, dit is eers die keer wat ek daai bys gesien het was Cliff Burton. Yes, yes, so yes. Dis yes, yeah. is, ja, dis 'n beautiful bys daai. Ja. Ek het hom nog altyd net gelaik, maar dis 'n fucking skare ding wat hy land, dude. Jy, <laughs> jy um, kry nie, ja. Jy kry hom nie as hy hom wil import, jy weet. Ek kyk nou, ek het ek het so met ouens gepraat, jy weet, wat um gevra het vir 'n import vir my nie, mm. van hierdie ouens wat jy weet shops oune goed en almal was like, hulle kan, so kreiber, kan bekker, nie so 'n count kry by Rickin Becker nie. Jy weet die goed, dit is mos 'n klein ware, ons is 'n klein family business, mm. jy weet, so daar is ons nou 'n klare quota aan alles chip at IT Europa toe en wherever, jy weet, in Amerika obviously. So hulle stel nie belang in die ouens in Suid-Afrika wat sê hoor ek so twee gitare nie. Ja, nee, nie, niemand keer. kan dit import hier in nie. So jy moet <laughs> of daar gaan Excusez. koop en terugbring of iets soos dit. So, ek het lank vir een gesoek en eendag het ek op Gumtree gegaan en hier sit daar 'n oume twee van hulle. Ja be fokk woorde hang ek ook bekom ja maar ek het nog nooit 'n gitaar gekoop vir soundy ek hou net van hoe dit ding lyk like. ja want ek, ek laat klink soos wat ek wil yes nee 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 ek is ook like ehm um, ja ek weet jy like die regenboger klink bevok te hou ja no, hy hy sal maar maa, ek yeah. moes gewoond geraak het aan hom en dit is baie anders as, as as die jazz of p bass wat ek yeah. al jare gespeel het yeah. jy ja. nou know? oh. Maar maar wel, ek gou sorry ek moes jy net gevra het yes, nee nee is reg die lekkeres right. bevolk ek <laughs> het die, die, die net gepraat oor Metallica want eh uh, want Vetseen ek, ek het hom 'n hele paar keer ontmoet toe ons op toer was en hy's yes, so cool yes, dude yes, yes. maar hy's ook hy's ook 'n obskeur dude jy weet soms hy gaan Vetseen offline jy weet dan soms moet mens ja, op die ja, ja, ja. internet archive gaan krap vir goedem as ek soos 'n ou flyer of 'n ding soek van ons band dan kry hom daar hy het dit gefok in archive ja, nou as ja, jy ja. vir my iemand soos Vetseen toe jy hulle nou fuk of polisiekar raak Ek meen dit musiek is sy brein geblaas ja, en daai is 'n music junk. Ja, daai tyd was was sy syte nogal populêr gewees. Ehm, ja. um, jy weet 2002, 2003 rond. Daar da was in tyd van forums en blogs en seker yes, goed. Ja, ja, ja. So hy was bietjie advanced daai tyd. Ja. Jy weet like niemand, jy weet was voor social media ja. en daai goeters. So en as so jy sê hy hy hy, hy oralse gegaan en alles uitgesnif en hy het alles ge-archive en hy het, jy weet van die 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 hip hop scene se we plein gaan cover en alles jy weet as iemand soos jy eraan gekom het dan sou hy dit opgepik het maar op, soek ja. hoe klein jy was nee en um, ons het um, jy weet ons het gesit in in in, in met Fokof en voor ons begin gigged heavy gesit na almal toe en hy was een van die onder die ouens wat ek plaas jy weet mails gestuur het en musiek voorgestuur het en so en ਉਸ hom geidenwietner ehm wat jy sê hy is 'n ou wat hy is op die scene en verdwyn nie. So ek het hom byvoorbeeld nou baie lank lankas gesien, maar elke nou en dan as ek ghoop ding is 'n rakie oboe show. En dan hang ons bietjie uit. En dan volgende show is hy weer en dan sien ek hom vir 'n jaar baie keer weer nie. Ja. Ek het nou gesien, ek sien hom baie lank lankas gesien tot ek gaan dink. Maar ehm um, toe weer eens dat ek en hy nie dat 'n connection gehad nie en toe hy na die lounge show toe gekom. En ek gekom het daai aand daar aangekom en sy gegaan like, "Ah, oh, fuck this jelle." they've my could say. I'd gesê ek het gewonder wie the fuck is dit. Fpok polisi gari, weet wat? I'd niemand geken nie. Hy kon nie uitfigure wie die ouens is nie. Hy was nou maar spelling side like inspector vibe, jy weet. En ja, I yeah, was obviously like befok geweest. Ek yes. onthou ons het ons het die lyrics so uitgeprint. Ehm um, ge-afgerol, jy, ja. jy weet. Hand uitgeskyp, die lyrics afgerol en as die mense ingekom by in die aand en ons het dalk so uitgedeel net. Ek het nou julle julle gesange boekie wat julle gehad het. Ja, ja, dit, dit was nou pre gesange ja, boekie, maar ja, ja. dit was net die eerste aand geweest. Whenever dit was in 2003, in yes, September. Ons het December geloonse maar ons het in September like a invite show gespeel waar hy was. En ek toe hy was daar, hy het dit gesê op 'n fock jy weet. Dit is fucking cool. En ehm um, ja. Dan so het ek hom as al en af oor die jare gesien. Op 'n tyd toe hy weer in Kaapstad gebly en hy het baie saam ons by by Buitenkanstraat uitgehang op 'n tyd. Ja. Een van daai stints stint, ja, wat ek hom gegreeld gesien het. Ja. So Johan wherever jy is, maak kunt dan. <laughs> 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 maar dis if my fascinating. Das is nog nie sevatek na nou gladty weet dit want ek weet yeah. eers wat sy regte naam is. Ek ken hom net ja, as presie. Ja maar As ek saad glut in nou myself op Facebook. That's it, yeah. As ja. As ek nou vir mense sê, "Ah, oh, my neef is Johan Meiburg, saad glut af fietsie." En ou Almine van 'n klout op. Ek, prak, <laughs> ja, ek net, weet ek, jy, net, jy, ek sal weet. Jy, jy, jy weet nou, jy weet baie min by min van jou general public gaan 'n kloue waarvan ek praat. Ek het nie ek het gedink miskien sal jy weet wie hy is, ja. maar ek het nie geweet jy weet so goed wie hy is nie. Nee, maar maak klip, my sin, ek... hy's so angelatched aan wat jy doen. Ja. Kom uit check it en ek um... was ou wat goed gehad. Miskien was ou flyers vir my wat weg is, ou posters se so goed. Het hy ons is afgeneem by venues en dit op opgeluide ja, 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 ja. op fitiesien, na gaan die site af en alles. Maar okay, kom ons gou aan. On. Soos jy op woordskool was. Jy net yes. nou as jy DC het 'n bietjie Metallica, jou jou neef soat klote vir jou en kinders en 'n paar musiek en so. So, uh wat het jy gedink gaan jy gaan jy doen na skool? Wat was jou wat ja, was jou omgegeen, nie, Ja, ek het nie veel omgegee nie. Ek het nie regtig gedink nie. Ek was my net in skool gewees. En ehm um, uh jy weet ek het like weet nie snap steeds wat wat ek nog relatief stout gewees en in 2007 kom dit was ek 'n heavy rebel gewees. En ehm um, so baie kak kan gejaag gewees moontlik kan. En op syde het ons t -t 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 -t, um dus groot gewees en toets dit maklik om 'n gitaar op te tel en drie kords te speel en songs te skryf. Ja. So um in daai tipe van 'n uh, jy weet ek was altyd kreatief gewees, jy weet, en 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 in weet goed kreat en in weet in kunsklas gewees en ons het die groep vriendes sirkel gehad, maar net wat ook weet van die ouens ook intoe musiek gewees en goeders en eventueel ek vir my 'n basgitaar gekry. En ons het so like 'n band begin, 'n free piece. Dit was so like 'n industrial band gewees. Mm hy -hmm. al was alus ou met klas geweest wat gitaar gespeel het en hy was bietjie meer advanced geweest en hy kon programmeer whatever. So ons het 'n paar industrial songs gehad in so uh, 'n gong influenced cult chamber geword. Ja, so wide breed. O, daar is was yeah, 2000s. Ja ja, sorry, ek dink nou is dis 90s yeah. mails maybe. Nee, nee nee nee, it is like 90 90 for rond hè. Eh? Yes, okay, dis extra 2. Ja 94 likes ek gaan rond ja. Ek dan die like, 6 model ja, star 894 rond ja. Je weet jy is tussen waar nou op 94 is dit nou 'n kud koei myself geskiet. Is? Ja ja. Ja so dit het daai hele influence gegaan. Ja. Maar dan kry jy mos die cliques in die skool, jy weet want dit is mos nou maar 'n baie normale Afrikaanse skool. Ja. Dit hoërskool belbel. Ons het al was cool cause we had a very mixed culture of people. Mm -hmm. Jy weet jy het mense van die spoor weer af all the way through tot tot ryker mense en goed. Jy weet ek vind altyd ander skole, jy weet soos DF is baie meer vol vir my in soort klas. I might am wrong, daai het dit was definitief so geweest. Bel want het baie mixed culture. Ek het rowwe karakters in my klas gehad, dude. 'n nou, Paar skurwe ouens uh, gewees. Uh, soos jyfie ou se naam dink nie meer was, maar so Ja nee, ek het hy nou ook nou in die sek by vrou weet, seek vir baby, this actually mal. Dan nou hierdie groep, weet ek ek ken 'n handjie vol ouens wat dood is, jy weet, van an overdose wat ons my vriende was uit daai sirkel uit. Ja. Ehm, um, jy weet ouens wat uh, skool geskort, verstaan, daai dag van hierdie een ou wat die, die skool geskort was en hulle die videomaskien gesteel, jy weet, die twee dudes. Lekker die <laughs> in Crawford tuin gebly of Kersrivier. En ja. en toe gaan ek eens, gaan speel ek Rakpree Saterdag en, en ek my skoolklere, jy weet, en ek stap af daarna en, en hier roep hy my. En ek, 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 ek oh, gaan nie so hard sê o, hows dit gaan as jy rook uit daar in sy hare so lank, jy weet, en hy sê kyk hier, jy maak 'n kabel oop en daar het hy like 'n piece vir ons uit die tuin. Ja. Jy weet like, so, nou, ek so daai element was ek heeltyd exposed ook aan. En dit hier was skool Babel Kruis ek sê jy het, ek weet vir 'n feit dit in 'n ander skole gekry. Ja, jy, daar ja, was 'n ja. weird blend van mense gewees. So ek was al in 'n posisie wat ek al was ook baie sportief gewees. So ek het al vriende gehad in die popular jock crowd en dan het ek baie goeie vriende gehad wat pieces rondgeloop het. Jy weet wat ek bedoel. So, Daar was so 'n weird mix van al hier jongeng, ja. Maar dit was lekker gewees, jy weet. En ehm um, Waarne is uh, wat, wat, wat is wat was hier posisie in rugby? Wat se wat? Ek het gesien flank gespeel, eh? ja. Ja. Yes, maar jy yes. jy's jy's jy korter rig. Ja, ek's baie kort ja en ek was Maar ek was vinnig en sterk maar jy weet, maar daai daai goed, so dit my gebruik om te gou vir die bal en om te kry. Weet, dis ek op die platte land af en dan s'n dit is die eerste en enigste span, jy weet, en ek was die reserve vir daai span. O, is dit? My ek ek het, het, het 'n bietjie flank gejol en ek het 'n bietjie wat se so naam vleel gejol, yes, maar yes, maar ek yes, meen as yes, jy platte land yes. dit is fucking This is fucking bonkers rugby all the way through. You know, dit het by boereryskole hier so grakpiee fock. Jy weet hoe dit nou is nie. Nee, yeah, yeah, um, oh, dit is nog steeds. Ons is nog steeds. So nou, so, ons uitvind want maar as jy in die Kaap kom, toe ek nou agterkom fock, jy weet hier in die Kaap is daar is daar uh, rugbyspanne met dat alles soos van A tot fucking F. Jy, ja, jy, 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 jy weet, van hierdie landbou skole en goed, ja. sterk ridikulus. Dan speel op skools is bel wel teen die seespann. Mm. Ons eerste span, jy weet want so 'n liga, jy kan nie in die eerste span speel nie. Dankie nee. af, ja. Maar so so maar wat, hoe spannend hele gehad in Belwel. Seker so AB en C of ek dink mens het gesê AB en C. Pot gees me onthou nie. Maar ek was altyd baie sportief. Ek kom met 'n baie sportiewe familie uit. So ja. jy weet ek het altyd ehm um, altyd die klassiek storie, ek het die 800 meter rekord gehad by Hoërskool Belwel vir onder 14, ja? vir laik iets soos 11 jaar. Jy weet so met met anderwoorde met daai klere sport. 'n um, dag. Ja. Jy weet ek 14 jaar oud is. Toe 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 to, hardloop ek oor die 800 meter in 'n tyd wat omtrent 11 jaar lank gestaan het of iets. My pa het by uh, hy, byf, hy was in 'n uh, Babelworsskool. Ja, yes, haha. Yes, okay. En hy het gesê dit ag, het hy 'n rekord gehad vir lank, 'n 100 meter rekord. Wat gebleif het vir jare? Wat, wat gebleif het vir jare? <laughs> <laughs> maar ek wil dit nou gaan uitcheck want hy het dit smaak altyd vertel, net so 'n nou leerde, maar ek wil dit gaan uitcheck want hy het gesê dat dit gebleif vir jare. Dit het, het een van haar ouetjies dit ook gehad. Ja, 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 ja. Dit self ook in Malwees want uh, hy was ook heavy sporty, jy weet ja, maar ook in daai skool, ja. Wat wat Wil jy vir Fors ken? Nie. Ja, Fors, ja, van Serge Pepper Fors. Yes, yes, yes. Nou same mal, ehm um, Pansegrahou. Ja, ja. Was ehm um, 'n alwonderwyse by ons skool. My fock. So ek en Francois het eendag in in 114 buitekant gesit en ons het reg gepraat oor skool, weet jy, ons nou ge-bunch. En ons nou wakker vir 'n dag, God. Dink is die volgende dag of twee dae later even. En ons is like, to, "Hoe lank dink jy staan daai rekord?" En hy sê, like, "Fok dit, ek gaan vir Fosna bel." Hy belde vir Fos en Fos belde vir sy ma. En sy ma kom toe terug en sê, "Ja, 11, 9 of 8 of wat ook al jaar." Nee, sy kon bevestig dat daai rekord gestaan vir 8 jaar, daat nou net 'n jaar, 2 jaar terug geleite dit gebreek, Va whatever. Maar dan so da gaan ons like, man, dan da gaan na die onderhoud gaan ek Fos se ma se nommer by jou kry. In geval jy moet vir Fos vra. Ek, nie Facebook, nou ek, ek, ek het nie self sy ma se nommer nie. Op Facebook, jy weet. Hulle gaan seite onlangs na 'n show toe gekom ek dink dit kan net kursus wees. As, ek ek meen as jy oor die foken West Street by uit loop met so tipe dinge, 'n bietjie jare sport en jy kry 'n bietjie aansien na in die skool, jy weet hierdie ou is foken vinnig, hy doen goed in sport, het jy nooit gedink jy gaan maybe in daai rigting ingaan nie wat vir... ja, nooit interest gehad hier. Ek het ja. actually ehm um, jy weet soos like, ek is meer gebore in so 'n familie wat ja. baie sportief is. So die rede hoekom ek daai rekord gebreek het is like jy weet my pa se vir ons in Desember so laat gaan gaan oefen dit. So, ek het ons van kleinsevorsee, dit word immer 'n blaar skool, like, wit dan so behart in bos op vakansie en dan gaan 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 draf ek 5 km of ek doen dan doen ons stamina oefening en sulke tipe kak. O, wow, okay, cool. So jy was is fik. Ja, so en dan wow. as as die seisoen gekom het, dan was ek alus die fikser as jy average kind en ek konne rekord breek of whatever. Maar ek het gehate. He, Rarig. Toe, die oomblik toe ek kans kry, toe ek uh, 16 is. Ehm, um, het ek opgedat en ek doen dit heeltemal. En dit was groot drama gewees. Jy weet die skool, dit like, slag op my keuse en my ouers op my keuse en Paul het my gesê jy kan dit eendag regret. En dit was 'n kakse storie wat hy ooit van my vertel het. Wat ek nog nooit het regret nie. <laughs> maar hoe kon jy dit gehaat? Wat was ek die... weet ek het daar nie van gehou nie. Like it just didn't yeah. obviously I just not weet nou nog ek like, ek is nie ek sê daar is baie belang in sport nie. Yeah. Ek kykie sport nie, ek volg dit nie. Ek het die World Cup nou gevolg jy weet want yeah. um dis World Cup of whatever. Maar rivet ek ek volg nie rugby nie, ek volg ek volg Fokker. Nee, maar nee maar wag, Weinand, die volk, niemaar, wacht, weinig, toe, jy het my 21ste gespeel en toe se ek dink deel van die close was ons korte spot waar's die Currie Cup kan dit was Fransjo gewees het. Wat Fransjo nog altyd 'n rugby bin nou nog. <laughs> ja, maar ek het nou opgehard by games ons nou die dag by die Springbokke en ehm um, te England gespeel. Ja, England. Ja, 3, by ehm ja. um, by uh, die Johannesburg stadion. Ja, ehm ja, um, by Ellis uh, uh, Park. Park. Ja. ja. Dit was 'n bok so ek eintlik nou dan op op duur op dit is lekker so oh, is voordat I know the guy I understand it you be and I can appreciate it Ja yeah. maar ek volg glad in dit nee yeah, En dieselfde met die met die rugby duur ek het ehm um, toe ek konsolider 9 is so speel ek vir die eerste span en tog met drie kom toe weer kom te speel. Ja. Soos ek like gaan nie nog 'n jaar. Want ek was toe so want toe daai tyd wou ek toe begin geek speel. Ah, want jy wel band nou. Okay? Ja, ja, so elke Saterdag gaan jam met my vriende, rookpot en drink biere, jy weet en ek like dit nou en dit dit maak meer vir my sin. En ehm um, dan is jy so of jy weet as jy Saterdagoggend rugby game speel as jy fuck die hele saterdag. Die ja, pyn van kop tot toon, jy weet. Ja, ja. En hierdie krag en so ek was so half ek wou en jy moet nou dedicate, jy's hier span speel, dan moet jy nou like Vrydag aand nou vroeg gaan slaap. Anders jy nou in die bad wheel in die story en ek sê like ek sê meneer, I'm sorry, hier weer. Ja, dis al ding van te veel van te veellikheid, maar nie op jou terms nie. Ja. ja. Ja, nee, ek was like so once again so ek sê, I didn't weet ek mag gedoen because it was kind of like dis wat ek moes gedoen het. Ja, en ek ja. het belangstel in kuns en musiek en in, in popular culture en different stuff, jy weet. Ja. Drags doen en drum. <laughs> gols jy weet het, al al jy het, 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 het al op skool begin. Dit? Ja ja nee al die, al al die, al die verkeerde shit ja. Dit is die 90s ek ehm dit word X-Seat in was geseë. Eh uh, as dit X-Seat ingekom, jy weet daai goed was al so populêr. Gallery geset. en Nine Lives ja, het al gegaan. Ja ek het nooit dit regtig gedoen nie. Jy ja. weet ons het maar meer hier op die parkies uitgegaan. <laughs> ja, ja, Daglen zonk. Ja nee definitely. Daglen ja. titerage. <laughs> maar dit ehm um, en um, snacks se ding van die rugby is daai ja. daai afrigter van ons. O oh, ja iemand um, is in, van der Westryson. Hy is nou nog by Hoërskool Belwel. Daai selfde tyd het ons daai van van fantasties toer gedoen het in 2012. Ja. Het eh uh, Louise vir ons georganise om toe toe ons eene by die quarry hok gedoen by Hillcrest. Yes. Is 'n show. Dit Louise georganise het ons Deefmaland toe gaan. Faknosole ja gesien. Jy kan ons klomp van ons nou van fantasties groep Deefmaland toe en ons ehm um, die dief ons praat so half so klein stukkie dink Peert gepraat daar. Ja. En toe het Voskuurskop welbel ook en op Marcus Mylik na die show, jy weet. Ja, ja. Toe gaan ons hoorskoep welbel toe ook en toe kom die meneer na my toe. Toe sê hy vir my: "Jy weet Franschop, dis oor Franschop se storie wat hy vertel. Sê Franschop, meneer, onthou jy die storie? Dis sê jy Franschop het liewe omgekom het en sê hy: "Ja, jy weet, hy het baie respek vir Wijnand Meiberg, want hy het reg uit hom toe kom gesê: "Luister hiersou. Ek wou jol hom sekspiel en ek gaan nie sommer julle rugby speel nie, maar ek gaan julle terughou. Wat 'n kak ek genoem anyway, het van gespinne daai tyd." En dit is nou like 'n goeie 10 jaar of 12 jaar later, jy weet, en toe absoluut nou sukses gehad en fock op die skrank en 'n kariere gemaak daarvan. Ja. Dis net so half ek kan dit glo nie, jy weet. Hy sê net like like well done. En toe het hulle by François en uh, ook in 'n uh, diploma gegee daai daag. Ja, amperus amperus 'n anderie, an, an jy weet. Exactly. Die skool het 50 jaar oud geraak of iets. Ek het dan nou nog nodig 'n diploma gekry en 'n foto geneem met die fok op ouens wat vir gestuurd lag ons al voor. So wat wat sou jou paast self gedink het van daai anderie, jy weet? We know. So so's jou ehm um, jou jong jou jonger self daai tyd, jy weet. Ja, van... shit, ek weet nie ek sê so, ek seker so dink het like fuck, ek sou dit opskeur. <laughs> jy weet, um, ja nee, ek was heavy rebel gewees en wou niks weet van ehm um, enigiets wat geworsmasjien moet word of enige iets wat reels met voort nie of enige nake... So as daai as daai rebellie was as jy nou terugdink aan mense het mos jy jy die experiencing self jy gaan deur dit ding en dat jy die narrative self waar jy wat jy dink gegaan het en jy in daai twee in daai twee stories soos hoe jy iets ervaar en hoe jy terugdink oor hoe jy dit ervaar dit verskil soms nê nee, soms kan textualise jy dit en jy sit 'n narrative al by sodat dit weer kan sin maak as jy nou terugdink daaraan voel dit vir jou asof asof jy vir jouself kon sê hey Dit gaan fine wees. Ons gaan hier kan deurkom. Ja, ek weet nie of ek ooit sulke conversations myself wou het toe nie. Jy weet, ek was toe maar net meer, ek was maar net gewees. You know, like dis maar net hoe dinge was. Ek weet nie er regtig hoekom nie en en vir dit doen ons nog baie dieselfde. Ja. Ek bedoel, ek het my het gegaan en vir myself my eie wêreld geskep, jy weet, met my eie reels of whatever. Um don't get me wrong, I mean uh, rules are rules, even in our society is almal van ons. Ja jy weet betaal my bills en whatever en so dit was nie 'n verskil nie maar ehm um, jy weet daai selfde energie wat nie die reëls wil volg en jou wegbreek is tog wat my gekry het hier waar ek is jy weet en ja. in, in Fokkop laat begin dit en hierdie wêreld skei het jy weet dat ons kan net musiek maak en kan doen met ons kan kind wil of dat maak sins. Maar Vog Vogville uitkom is is die feit dat 'n bands ofkof Blisikar van Gakartel al julle bands van die van fantasties fondel. Julle is pioniers in die sin van julle nuwe goed uitgefigger en gedoen wat ander bands nog nie geget het nie. So byvoorbeeld 'n klein klein super voorbeeld, maar dit is eintlik baie van toepassing op wat ek vir julle vra nou is is Die Li Band begin het, het mense klaar geweet daar's 'n band met 'n naam of fock of pleesie. Hulle het nog eendag 'n show gespeel hier. En dit as ek nou reg is kan ek mis toeskryf aan hoe jy gedink het aan die band. Want want jy jy het vir François gehad, ons het vir François die frontman gehad. Hy was die fucking wild man frontman. Jy het vir Han die lyricist gehad. Jy het elke ou daai spesiale rol in daai band. Ja ja ja. Um, ja, ja. En dan het jy nou vir jou wat die goeie marketing brain was agter daai band. Hoe het jy geget dat dis hoe dit moet werk? Hoe het jy geweet die band die mense moet weet van hierdie band nog voor jy hulle 'n fotoshow gespeel? Ja, ek weet jy, dit is maar dit is maar 'n baie natuurlike ding vir my. 100% natuurlik. Jy weet laik ek ehm um, dis maar seker kan ek sê hoe my brein werk. Ek, hoe kan ek dit verduidelik? Ehm um, Jy weet ek uh, weet nou dat ek ouer is, verstaanslik, opbesy my persoonlikheid baie beter. En soos ek vir gesê het op skool, jy weet het ek het altyd in my, my in twee wêrelde gestaan. Mm. Jy weet ek het hierdie sport, jock, popular kant op skool en dan ook jy weet rebel, musikant, iemand wat dwalums vat. En ehm um, jy weet uit skool uit is dit maar altyd so, jy weet ek het hierdie een kant my persoonlikheid wat vreeslik strategies, klinies, sober-minded kan dink, beplan somme kan doen, goed uitfigure, jy weet. En dan aan die ander kant ook die kant wat homself heeltemal sal opfok en jy weet nie of fok omgegee oor enige van daai ander goed nie. Ja. So daal al hierdie konflik maar binne my, jy weet, wat hier twee wêrelde wat mekaar beklaai en wat ek opsy het oor die jare is dat jy dan feed both of them. As die een te veel kry en die ander kry te min, jy weet, dan raak dit aan die binnenkant my like 'n uh, 'n mekaar spel. So ek dink as kind het ek maar net daai twee wêrelde gebalans heeltyd. En Ek weet aso kom by die musiek side. Ehm um, jy weet, obviously het obviously baie musiek geluister en ook geidolise en ek dink maar net my brein het als ingeneem. En ehm um, jy weet ek was 'n uh, ehm um, uh, ek het ek was na nou film na skool, ek was ek filmskool toe vir 2 jaar. OK ja. Toe het ek 'n diploma gedoen en by Audio College en toe moes ek al begin werk. En op besaade dat ek musiek gespeel, maar ehm um, toe ek begin om live sound te doen. En between 2000 en 2003, daai 3 jaar, het ek ehm um, all over Cape Town live sound gedoen. Ja. Weet ek dit by DJ Jam daai tyd het ek hiernaus gewerk op 'n tyd. Ek het 'n p ingesit by Perpetuel. Ja, ja. En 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 jy weet al die bands daar gedoen. En ek dink, ek um, dink jy het eendag in Kobes die eerste shows by Dopstar Theater. Yes, ja, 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 ek ja, weet toe ja, toe jy ons. Nog, ja, yes, yes. Maar dan daai 3 jaar het my fisieke goeie education gegee in hoe om nie 'n band te wees nie. Ah. Weet, ek het alke aand agter die desk gesit en onthou ook nog 'n paar tyd, dan goeie dit het goed, weet, was ek sou al like hierdie werk nie, hierdie werk nie, hierdie werk nie. So soos wat dit nie gesien nou 'n tyd wat jy agterkom met hierdie werk hier. Well mostly ek gesien ons Fokker marketing. Die ja. ouens weet nie hoe om hulle self te brand nie, hulle wil homself te market nie. En ek het altyd dan gaan ek in my klim ek in my van na die shows. Dan sien ek massa flyers in my in my window. So ek 'n muur so vol colour flyers van al die um um uh, transparties. Yes. Dan as ek sou al like En dan so as so klein fucking so groot my palmes swart uh, en wit geprinte uh, gefotokopiede flyer van een of 'n band wat vir 10 rand daar in speel. Ja ja. En sê ek sold for once all that like, nou wat doen met die goed wil jy gaan? Yes. Jy weet, en dan sê ons ons absoluut net toe gaan. En ek dink daai goed het alself in my in um, uh, weet maar net gebroei in my onderbewussein in toe ek net besluit hoorie. Ehm um, ek dink net maar net gesnoubel en dan ons nou kom by die ding van like kom ons gaan hierdie nou doen ja. en jy weet almekaar elke dag dan klik net meer en ons kom by mekaar uit en die members kom mekaar uit en die songs begin jy beskiklik werk jy weet en toe begin hulle net werk is so, dit like ok nou gaan ek al hierdie kak apply ja al hierdie strand en ek gedink dit nie werk nie gaan ons apply jy weet ek het 'n goeie background van production en sound jy weet so van van die get go is daai belangrik jy weet ons kry die beste PA en ek ja. hier die beste sound ingenieur ons pandinos eie geld jy weet Ons maak seker die flyers, like dis goed, die transparies. Yes. Jy weet, ons gaan self en daardie was ons, jy weet, jonk en jekerig en elke kant uit, anyway, en deel die goed uit en plak stickers op en print T-shirts en deel dit uit, jy weet, en doen keyrings en whatever jy weet. Like no. mense lag vir ons op geel, dokker se bandie, maar Foxfall met julle. En dan ook die pankrak ding, dude, jy weet, pankrak het ons heavy ingesluk en daai hele DIY attitude van um jy weet, FOK record labels, FOK, dit, FOK geld, FOK almal, jy weet. Ons moet dit self maak. Ja, ja, ja. Jy weet in en, en en dan skop daai serious side van my in weer. Dan vat hy kontrol en en as ek weer sien as dit 'n fucking roller coaster of like jy weet ek ek, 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 ek jy weet dit is besker om al hierdie mal kak te doen en ons beslis nog goed uit te sold en ons print ons ons van ons eie CD en ons print ons eie CD se weer en so gaan leer ons maar net en Dis amper nie match we lost the 5 jaar gewerk het. <laughs> maar sien hier dis vir my interessant en dis wat ek nou dis wat ek nou leer hier by jou is daai ding waar jy daai 1 en 2 mekaar gesit het waar jy gegaan het. Checkelik you hierdie transparasie flyer, checkelik you hierdie kak band, wat kinders ja, speel se flyer. Dit maak soveel sin. En in die band waarvan ek hou, jy weet, yeah. kyk na dit as ek so half like I mean, hoe kom kan ons nie ook iewe like ek gaan nie omgee vir 'n band as dit like soos The Dam nie. Ja. Ek wil like soos The Strokes like of The Darkness, jy weet, dis die bands wat in 2003 like, jy weet, uitgekom het en ja. groot was. En ook rock musiek wat obviously um 'n groot peak gehad. Um weet, ek weet, sou sê die Strokes was nommer 1, The ja, Darkness was nommer 1. En dan was daar was White Stripes was in daai tyd ook groot. Ja, was op net so 'n bietjie na dit, ja, maar ja, ja ja, suddenly was hierdie like um jy weet so 'n ou band wat mens gou kyk dit na. Kings ja. of Leon, jy weet, yes. ons was so half like fuck, jy weet, like. Um kom ons im dan die imme tyd nee maar jy weet like leer baie ouens in in en en 'n of 'n entertainment site ja Gose die end of the day jy weet is dit mos my entertainment en ons het like konstans hier gesit ons het meetings gehad het ons sit en oor die goed praat ja. ek het nou nog ek het sulke files ons geprint het dan sê so fock of logo op en sê 2003 ek het nodig o oh, ek het nodig kom goed skoon maak my hysie ja, aan toe kantoor toe geval en maak dit oop dan staan sou alwe 'n um, lys van staff ja. wat elke ou moet doen. Die designer moet dit doen, die hander moet dit doen, die snike moet dit doen en en goals of whatever. En ek dink die my ding is um aso so like kind of goals vir onsself geset het ook. So almal het ja. geweet daar's 'n plan van aksie. So dis 'n bende met 'n plan. Ja. So almal voel invested en elke ou doen sy deel, jy weet, en ons het 'n bigger cause going down. Maar soms wat gebeur is met daai marketing en met en met die uh... En my songs, ek meen, 'n ander ander skryf nou my lyrics en jy weet, hier kom hier riffs, die riffs, dan hierdie riffs en alles kom se mekaar, amper soos hierdie hierdie groot masterplan en dit, boom, daar daar vat dit ja. nou, jy weet, daar gat hy. Ja, as ek die daai, daai sê, daai daai kan jy nie daai kan jy nie uh, be, beplan nie. Ja. Dit dis hier spont wil spontane ding wat gebeur. Is, en en dan um, hardloop, die hardloop daai ding, soms, ek meen, daar's so cool 'n uh, filosoof uh, Derrida wat gepraat het van the death of the author. So soms skryf jy iets of jy doen iets, nou gaan dit die wêreld binne in en, en dan gaan dit nie meer oor jou wat dit geskryf het of gedoen het nie. Nou is daai ding se eie ding. En ek, yes, ek ja. dink Fokof is is 'n band met wat 'n goeie voorbeeld is daar van van dis hierdie Dit is die monster wat die, hy hy gaan in die wêreld in en hy doen sy ding en hy hy hy, hy het soveel ek meen soms gebeurige goed met Fokol wat jy nie gedink het ek meen mense is al vir sal verhander email life vat ja, my ehm um, moeglikheid asseblief jy weet of daar kom seker responses terug wat goed wat jy ja, nooit ja. anticipate het nie Maar dis wat ons joke en ons noem dit die spirit of Fokol As dit die spirit of Fokol Dit is of ons of? noem dit dis 'n gees wat al jy weet dit is iets wat ons nie soos jy sê dis asof asof 'n external ding raak Ja dis nie asof wat ek nou doen effek daarop het nie Ja Jy weet, I'd solve lewe met sy eie gekry. En dis ek maar enige iets jy weet, rock so. Nymphmeister is een of twee van die goed wat befokus vir jou van hy van hy ek wat terugkom van Fokof wat jy nie verwag het sal gebeur nie, jy weet. Jo, ja, ehm um, wat jy nooit anticipated van 'n band soos Fokof nie. Die eerste ding in my kop kom is die live shows, dude. Dit is ja. dit is so fucking mal om die met ons het nou Saterdag aand by daai nuwe venue speel ehm um, uh Platteland ja. live. Marcus hulle wat die onklasse uh, doen, yes, yes, die twee yes, broers yes. nou in hierdie plek geinvest. Dis 'n muurse venue jy weet en al dalk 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 1200 mense op vir ons show. En is packed en doen hulle is asof wat elke aand net as 'n heilige kom en jy moet Platteland nou asof die mense net harder saam sing en dan as ek so alflak like, in in daai show die krag afgegaan 3 keer. En ek het footage daarvan want die ou live videos gemaak en dit op my foon gesave. Toe en dan jy weet, ewenigsins um, um, is ehm ehm wat Robert Trots binne kom met die sang se naam. Ehm um, my weet die nuwe sang, like dit het krag afgegaan en dan speel Sneyk net aan en dan sing die mense so poeshard saam. Dan sing hulle speel uit die hele korus dwaar sy aan stop hy, jy weet. En dan en ons het ewenangs aanvolge doen, die krag ook afgegaan, maar in die middel van die set het die krag afgegaan in die sang its not I don't know speel die mense het fucking hard gesing. Do kom die krag weer aan en do gaan alles net weer so aan, jy weet. Nou daai is vir my like jy weet, soos ek sê, that, like I don't have control over that. Ja. Yeah. Jy weet dit is nie wat wat ons daag net op. And then it all happens. Jy weet die mense preparele self voor die tyd of die energie of whatever gebeur daar. Like um ons is maar net daar. Ons stap op stage en ons speel hierdie fucking songs al vir 15 jaar lank speel yeah. van dit, jy weet. En jy kan dit nie bepaal nie. En dan die ander crazy ding is om um dat dat jong mense into dit is. Jy weet like jy, jy krye kinders wat hulle 12, luister hulle fok off. Was it dik into that. Dan myself, fuck, ek myself, fok ek is nog 40. <laughs> jy weet like hierdie kind 12 en en byvoorbeeld jy kry nou like jy kan nou alu meer uh, weet van die jonger kinders sê like hulle broer of suster het hulle geintroduce. Ja. Of hulle pa of ma. Jy weet dit kry jy ook nou al. Jy weet van ek bedoel Jy kan 40 wees in 'n 8-jarige laiti. Totally. Jy weet, yeah. like it, it's completely possible. So dan's dit like so weird. Ons in Desember vir instance, ek het Franso aspil ons in die VR hou en in en in um in Jabai. Ons gaan swem en kak en toe gaan ek ops braai goed en ons gaan 'n bietjie van ons eie party hou. En hier loop ons vas in die in die spaar kom daar 'n ek ouerige oom, paar 10 jaar, 20 jaar ouer as ek of whatever. En hy sê nee, Jesus, ek ry foto kry sommer te dinge of whatever. Kom sy seun Hans, hy seun is net so 'n bietjie jonger as ek. En ons se seentelike. Hulle al drie's like fans, jy weet. Dis is drie generations. Ja, drie generations, fuck, ja. So, it's amazing. Bro, daai goed, I mean, like dit het ek nooit expect nee. Wat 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 is die ou wat julle T-shirts verkoop se naam? Allen Meyer. Allen Meyer. Yes, yes. Nou ek het nou raak gekyk op social media klip waar jyle ehm um, waar tu sê vir hom, hey, Allen wys gefonds jou tats. Yes, yes, yes. En dan is dit yes. elke fuck of album, ja, se calendar wars. Ja, ja, ek dink hy tryt hopeless te veel fuck of tats. Ek sê vir hom, nou sê jy moet nou iets anders kry. Dis get something that Maar as dit 'n weird om messe messe album tattoo to something once in a life it is whack. Ja, ek weet ek sô ek onthou back in the day toe die eerste folk of tattoos uitgekom het. Ek onthou elke klein triou. Nou hoe soos dit gesien het. Want daar was nie social gewees nie. So miskien was dit my space or whatever. Dan hulle miskien goed gelaai maar ek onthou elke klein triou het so hartjie motief gehad. Ja, ja. So gesukkie ding met 'n hartjie. En daar's al mense wat daai tattoo gehad. Ek gedink laat jy dis insane het immer net so 'n turple life yeah. ja ja en so oor die jare jy weet model het nou baie baie meer populêr yep jy weet dit is baie meer sosiale media het gemaak dat dat baie meer mense sien dat dit nie so erg nie ja nee nah. so so se hele different bolgay maar, maar nog steeds maar 10 jaar terug yeah, ja jy weet dit ekkar terug was so afslag like, shit hierdie ouens het nou fock of that is my het so gewoond geraak aan nou al dat dit nie ons het nou die aan te show gedoen in in Johannesburg en tot um goeie vriende van ons wat in Boksburg het wat al die jare meesame gekuier het het geshow ja. gerekoerd by by JP Auetatu se 10 hulle ingepool by die show, dit was by die Red Shed of by Impress um, Palace. Ja. Het hulle vir werk voor myself, hulle sê dit is my klomp Fokof designs. Die al die designs, hy klomp flash goedjies gevat. Ja. Dink dit is 500 baks vir 'n kleiner een kleine reine, 800 reine, en 800 rand vir groter een gewees. En toe klomp mense daar by die show tattoos gekry. Hierdie het saam van die nuwe album se goed op sien maar die all seeing eye en maar moet jy die, die die op sigself is uh, as jy net baie klinies na haar kyk is 'n baie goeie bemarkingsding want want Fokof ja. het 'n ek meen Fokof Pluscard is, de de Vokhof, is, a, is die spirite van Fokof daar's 'n is 'n animal hierdie band en kry dit uit artists want en jy het die ikonografie en die graphics wat gepaard gaan daarmee ja, meen ja, ja, ja. saam met al die ander saam met julle werk saam met goeie designers saam met goeie fotograwe en staff En nou regs sit ek in Girts, ons speel by Aandklas, ons sit albei drinke bier. En ons check al buite teen die muur en ek myself. Hierdie hier fucking wynandel. Check net weer hier so, sien jy? Check hierdie bass. Ek sê hierdie is soos fucking rock and roll, afrikana, mount rushmore wat hier in die gang is. Elke jaar kom maar nuwe studente, dan gaan hulle soos, ja, check al hierdie bands wat hulle gespeel. Jy weet dit is dis daai ding wat 'n indruk laat op nog 'n generation. En maar obviously jy het al so gedink daaraan. Jy het gedink ja. aan om vir kids te wys hier is goed, yes, hier die goeie. Wat kom te wal, maak? Was dit nou nog? Ja. Jy weet want die game is content. Jy word en nou nog meer as ooit want jy weet ons word gebombaard met content die hele tyd. So dis nou so fock a noisy die die, die playground dat um jy word jy moet nog harder werk as ooit en meer kreatief dink as ooit om uit te staan. En die een manier wat ek altyd hoe ek uh, op 'n manager point of view is om gereeld the basis content uit te set. So ja. jy sê jy weet like en daai content is osself as 'n mural, jy weet of 'n dit of 'n T-shirt of 'n boek of 'n DVD, jy weer just adds tot die spirit and die fuel. Beet ja. later daai goed werk op hulle eie, jy weet en hulle het 'n effek op hulle eie. En ehm um, soms word die hele tyd moet jy maar net en dis altyd moet fock of gedoen het of ek dink weet all the time you, you you around and you keep steady and you be alright altyd beter doen en jy you behoort jouself reinwend en jy weet jy net altyd nuwe goals en nuwe way of going en 'n kak is lompe harde werk jy nou know? niemand van die ouens soond wie ek uh, werg of al gewerk het is bang vir werk nie jy ja. weet ja. hulle jy weet whether Zander is of Francois jy weet die mense het nie 'n klou Die mense dag op vir die interviews. Hulle kom van hulle goed. Hulle Ja, dit's 'n lifestyle, jy weet jy jy leef hierdie brand in is hele tyd hè. Maar maar dis wat dis wat ek bedoel. Ek dink nie daar was daar was so baie bands wat wat dit get het en nou toe die nou toe jy begin het. Die mense hulle kry dit nog steeds nie. Ja, as ons sê iets eintlik dink hulle gaan 'n rekord deel kry. I'm like fuck dude, like it scaredy for me. Maar bydene gesê dit hulle was DIY, maar eventually het hulle seker sommer met rhythm records gewerk. Ja, ja ja. Uh um wat ek meen Albert Du Plessis dit dis hoe hy kom om 'n rekord lyeb te neem met Isoka Isoka met 'n filosofie en met 'n ja, ja. hy was ook in 'n 'n ander fase van sy lewe met Rhythm Records jy weet jy. Yes, yes, so jy het geleer by by die external mense wat wat jy bygeheg het by ja. seker so, die, die die grootste die mense wat die meeste impak gehad het dink ek was Albert geweest hm. en Lenny Krewe ja ehm um, jy weet en ek het vir altoe van hulle baie respek nog steeds ehm um, doen do, ek in Frans op die EP was klaar recorded en ek het Fransy by my ouers se huis gesit op hulle internet op hulle komputer en ons het fisies 'n lysie opgestel van mense wat ons geken het op daai stadion ja en ook rond geshop vir um, 'n labels rond gaan kyk jy weet ja. en um een van hulle was Rafael wat Palatowns gemanage al hierdie jare wat nou die Godse Demen is in die musiekbedryf ja I know I know jiggy so uit die, uit 'n biografie uit wat wat dis staan wag hierso Hoe waar ek klink as jy hom gelees? Nee, ek kan nog net so begin. Ek nog iets. Ek, ek <laughs> dink nou? ek, ek het daai tyd gekry by Ridingstein waar focus het genoem. Ek het net ek het dit nou reg gepak. Wat sê ek het ge ag, uh, dis. Nee, ek kry dit nou nie. Maar ja, baie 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 uit. Ja. En uh, ons het veel vir hom gemyl want hy het net vir dit Perez gedoen. Ehm mm. um, jy weet wat suksesvol was en en en, en, en hy het ek sy terug gekom positief. Ja. In Albert was 'n ander eene wat ons gemail het maar het niks van ons teruggesê nie. En en toe wat gebeur het is omdat ons was like Yes, here the random records ons weerom nee. Dit lyk like, kak. Die logo lyk like, kak, die baie blyk like, kak. Maar Valiance involved dan meer wie weet... Kubus was daar? Ja, jy wou dis nog voor Kubus. Kubus moes hier sna. Nou, nou, okay ja. Wat 2007 of iets. Ja, ja, ek dink dit. Wat eerste album 2006 of iets uitgekom. Dit is Albert gemail en en ons het so klein 'n um, CD jacket gemaak met, met met die met die Rio logo op da ou reënboog met die Rio logo fokol please kan onder en ek het hom op my gehad ek dink maak of braak was daar op en jonk platte landing dink ek en net twee songs op die CD en daarin gesit maar dit'n baie oh. mooi gelyk en 'n sticker op gehad en my designer dit weet as like Once again it was like as he did in iemand se hand druk het hulle gaan like fuck what is this? Ja. Yeah. Jy weet ek like, nog nooit so iets gesien nie. En dis ek exactly sê wat wat met Albert gebeur het. Maar toe gaan doen ek sound om te boekel my vir 'n Valentine swart show in die in die um in die eh uh, die, die, die die akker. Die akker, Eden uh, Seller. Eden, Eden Seller. Yes, yeah. yes, yes. En die ons ek daai in Albert sou daar en ek kom groet my en Albert kom toe like is he sounds nice and I just looked off into sound jy weet yeah, ekie, ja, goed, ja. en, so ek het dan sê kom hoor hierso ek het iets vir jou hierso. En hy vat dit en hy kyk so en sê so, like it cover up at work yet you know, of something and like okay whatever well, I saw haaroggend yeah. bel haar my toe sê vir my jy het hierdie serie geluister en hy sê fuck ek weet nie wat om te doen nie maar dis is dis is it and hy freak die yeah. half out en toe sê hulle is 'n meeting op met hom maar ons is heavy like um uh, um wat sê woord um uh, suspicious ja yeah. jy weet like wat ons is nou like wil niks weet van enige iemand nie so instansies wat klaar bestaan is kak Jy weet die industrie waar hy daar is is kak. Ons is hier toerieën wen, het hy gegae deur 'n next level. Ons het heavy die energie, jy weet. Ons het rand daar verlei en meet met Albert en praat en goed en hy sê of nie hy stel belang en hy kan betaal vir ons nie geld nie. Ja. Maar hy kan betaal nou vir 'n um, jy weet, hy kan hierdie CD vat wat ons nou klaar het, vier speel en hy kan deur bou line distribute en nog klomp print en hy het 'n publisher se en ons weer wat hierdie kak is nie. Ek het niks geweet van daai kant nie, jy weet. Ja. Om die koerante te kom niks sukkel strand nie en ons lag nie ons wil dink daaroor en ons is lank as in toppe druk ons pliff en praat en sê wat wat dink julle van die ou dink jy moet dit doen soos eventually like we don't really have a choice en ja daar't al daar't alberto uitgesit en ek verloop Lenaai ontmoet jy weer en en toe is so 'n veldbrander net gegawe en Lenaai het lekker vir vir Louise getrein ook jy weet so dis dis daar daar kom dan generations van people in industrie wat jy nou die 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 wy voor gepay wat dis waar die befolkte storie van Fok of altyd is dat Mense kan fucking heavy gaan leer. Jy weet, selfs met die crowd van die ding die ander dag, jy weet, daad jy 'n miljoen rand en meer ingesamel. Jy ja, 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 <laughs> weet, dit fucking is fucking, dit <laughs> is insane. Dit <laughs> ja, is fucking ja. insane. Nou dit het my geseëd van daai daai Rio Jesus op die uh, met die yes, met die yes. reënboog. Dit mag net herinner. Ek op skool was was, was was jy heavy Christen geweest. Nee, het, ek het like ek het ewig kak gekry want ek was in toe death metal jy weet so like um ek het complete like jy weet daai tyd was skinny jeans We, ek was al bietjie ingesuig gewees like die eerste klub waar ek was was die die Refus klub gewees ja wat ek, ek, ek het noudag luister na Andre um, um, um uh Franz Butenbach Franzus sorry geluister ja ja, ja. en um jy weet like ek het ek het 'n VOD T-shirt gehad want ek ja. gaan koop dit in die stad hulle like, sê gitarist is dit so klang shop horn over the good imported heavy metal good cuz you couldn't really get it Fuck at no. music or whatever so i like you weet swart gedra en en um heavy in die vibe geweest so ek het baie e kak gekry by skool omdat konwens ek se satanist galla stupid oh. shit it was die 90s jy weet like die ninja turtles ma, was ma, satanic jy was dit deel van die charismatic kerke en daai vibe ek so. was eventually oh, okay so jy weet obviously my upbringing so almal van ons maar um jy weet van die one of word jy 'n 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 Jesus boekie gegee en gewys en dan word jy vertel hier is die Vader en dis hier Christus sterf en al. Ek, nou daai reg met Johnny het actually die conversation gehad. Toe sê ons sê Johnny Monet hoe hoe sê like jy nou besef dit oor dood. Ja. Jy weet dan van hom gesê het like so wanneer gaan pa doodgaan en wanneer gaan ek dood en sulke tipe goed. Ja, is heavy. Jy sê hy like jy ja, was moeilik om te praat oor hoe, hoe verduidelik jy nou want hulle sê ek van baie wat snaaks is Christianity is so life your eight. Heavy. Want al wat jy sê is like um jy weet mos dat um almal gaan dood, maar dit is fine want ons lewens verbyty hier, dan gaan jy na 'n an ander beter plek toe. Ja. Maar jy weet mos die Jesus wat in die kruis het sterf vir ons, ons pa ons vader, jy weet. So dis almal vir ons groot geword het. Ja. So van jy kan onthou gloe half en something anders, jy ja, en in hierdie doctrine of of in Christianity at least en jy gaan eendag kerk toe en alles. So ek het alweer gerebelleer teen dit. En ek's nooit aangeneem in die Eng gekerk en al daai goeters nie, maar ehm um, maar funny of bo alles is to ec nineties uh, to to rock a rebone. Ek weet en, en daar is sommer daai saad altyd al gelê in die back of my mind dat ja. ek dink ek het altyd half kind of geglo because of like there was a deel van wie ek was. En toe was ek so vir 3 jaar in 'n heavy karismatiese kerk in Beaufort gewees. Ek en Francois hante snyg, almal was kind of in die kerk was op tyd hier in die, in, die, in die in die large school saal gewees. Focal point. Maar as jy net sê karismaties, is nou daai mense wat in tonges praat en hulle fokin dans en hulle kan naby. Ja, nie, ek het, en en ek ek het in tonges gepraat, dude, en mense gedoop en baddens en swembaddens. Ek was 'n hymneleier gewees. Ek en Francois was albei um worship leiers gewees. So ons het ook 'n milik in die musiek deel en behalf geraak in die ja. kerk. Wat nogal lekker is, want jy het elke sonoggend 'n geek <laughs> A massive geek, dude. En alof al die goeie PA die kerk. Ja, Valdier ja, is so great PA gehad hier. Maar jy weet daar kom 300 mense whatever en dan jam. Jy, jy ja, dan jy was nou like your and your praise section met die lekker Abid songs in ons kerk en ons op daai kerk in die in die pastoor was baie baie afgesgeraad oor belle. So was so, cool die ou mense. Ja ja, like net gekom met Brooklyn. Was in Brooklyn originally. These gangsters. Al, ja ja, net daar by Rugby Brooklyn, daai area daar. Ek ry nou nog down dan verby daai, dit's so snaakse ou um uh, abuse koep wat te binne kerk wat waar die, die kerk was. So hoe dit gebeur het is daar het ouens toe hier locally 'n band met naam Nails begin, 'n punk ja. band. En 'n ouens 'n band met naam Prayer gehad wat death metal band was. So toe rondom 97, 98 toe ehm um, toe houlike gigs by Danielspark in die Kaap. Ja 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 ja. En toe gaan ek so intoe waar is Wesbankrak, om kan af in toe pankrak en ek gaan kyk bietjie wat aangaan of so. En dis ook geïntroduseer was deur ehm um, like 'n ander kultuur rondom Christianity. Ja. En toe het my shoep ingesak. He. Maar wat was wat was se peeling van daai kultuur vir jou? Ek dink nie dit het iets te doen gehad met daai kultuur nie. Ja. Dit is meer daai like, saad was so goed in my geplant gewees dat toe hy vir die eerste keer son kry en water kry wat hierdie mense kan afgebiede, toerbeide geflories, jy weet. En die ander goed het nie gewerk vir my nie. Jy weet, daarvan wou ek niks gewet teen het gerebeleer of so, maar daai saakie was daar. En toe word ek expose aan aan hierdie ander kant van dit. En dis ek so half like. Okay, cool. Hierse avenue vir my dat ek 'n internal life kan kry en ek kan 'n goeie tyd hê. He. En dit so 3 jaar gelaas, maar ek was dik intoe dood, so ek sê ek het worship by in die kerk, ek het homsel gegaan, maar aan die ander bodde mense het to na my toe gekom elke woensdag aand en dan het ek goed voorberei en ek het die, die Here se stem gehoor en hy het my gepraat. Jy weet en daal plakke, was serieus, maar 도 dat ek ook baie belangrike goed geleer het kom entertaining, entertainment. Soos wat. En uh, die channel vir energy. Van daai goed is als based op energie. Ja. Dit gaan word opsoep, jy weet, like met 'n uh, met um, jy weet jy pool mense vir jy pool eksemelang mense in 100 200 300 500 sal dit se fok of show of enige rock show pool jy klomp mense saam hulle sames op opge, raak opgesweep jy weet jy speel jou um jou abiet nommers en dan gaan jy in in, in jou worship in jy weet wat jou ballad is en, in in jy weet nare mense vir 45 minutes saam geskree en gesing het ek seker hulle baie fok of show doen dan is hulle oorweldigend en hulle hulle is oop jy weet in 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 hulle energie wat deel vat van jou en goeder. So ons het aan die begin net almal gesê we need to ch channel the same energies Nick Carter channel. Fuck. Jy weet wanneer jy op die stage stap en jy stram like a bass note en jy slaan die dromme they need to entertain them. Jy word ja. so stewig voorgestaan het met sy jy weet sy sy groot presence afskere hare en, en oordelle en in tale bit jy weet met die ogen wat aan die agterkant speel en 'n rap fam met hom. Dis so komedie and profound. Ja, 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 so like it's like we need to channel that. Was open vir jy voel dit hierdie is bullshit. Hierdie is ook bullshit. Ja, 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 dit het so net so half. Um, wat het dit getrigger? Weet jy wat to be honest was dit daai pastoor gewees. Okay. Jy weet like ek het in hierdie kerk ingekom en ons drie heavy, ons drie heavy teaching gehad oor jy weet ehm um, doen als reg, jy weet, wie's goed dan ander mense, al is goeie goeders. En toe het hy beskikkelik half ophou kerk toe kom. En van die ander ouderlinge en goed het die dienste gedoen en so net verdwyn so vir 'n stint, toe hy teruggekom het, toe was hy alop plak geweest dat ja, jy weet die Here het hom gepraat, God hom gepraat en hy voel weet jy die heavy doctrine wat hy geteach het is actually bring mense af. En hy het toe baie meer 'n open-minded tipe message gepreach. En soos hy daai message gepreed het, hy 'n complete grip vloer oor die mense. Presi hy het daai heavy message. Dis daai sekterige gong ja, wat hulle daar vasgehou het. So as as gevolg van hom actually, jy toe daai terugkom en half en sodra die mense so een vir een begin die kerk verlaat. Ek dink iewenslik toe toe, toe daai pressure afkom as hulle laik ag my ek gaan ek gaan dan vanaand bietjie ek gaan dan bietjie hulle gaan kaier of whatever ja. ja. En so stadig maar seker het die hele kerk toe mekaar geval. En hy's so, hy's so, eventueel hy so oorlede. Fuck. Hy is 'n karongeluk blykbaar. Ek het nou ons het New Olden Side gerekord 2001 in Boxburg. By JP het iemand my gebel en gesê, "Ai, hey, Steve is op dis in Bloem en Kaapstad in 'n karongeluk dood, whatever." Mas die heavy thing en sy laity het yeah. Frans jou kontak maak jare later. Fuck. Hy het so 'n seentjie gehad wat bietjie ouer is jou laity nou is ja. in die kerk, jy weet altra rond was in goeters en hy het hoe Franco uitgereik en sê hi hi ja, jy mag kan onthou aan nie op Facebook of watewe maar my, my pa was Steven Binard gewees en dade ja. dit is fascinating Vynand ah. maar wat wat ek en gerdag die laaste interview wat ek gedoen het op die show was met um eh uh, Willem Samuel wat die die illustrator yes, yes, is yes, Angie yes, Crooks se yes. seun yes, yes. en en ek en ek het 'n similar conversation gehad want hy was hy was ook deel van 'n karismatiese kerk en ek het hom gevra maar nou onlangs nie dit was nou ja dit was in uh, maart maand maar nou oor dit nou al Ja. Dankie Vader. <laughs> <laughs> en en maar ook swaaf dan gaan hy en dan kom hy weer terug, maar hy het vir direktyf vir my uh, en ek moet mooi terug onthou terugdink in die onderhoud het hy vir my verduidelik dat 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 sy lewe het ook net swaaf in die pad gekom daarvan en dan kom ek agter ag maar ek weet soos hy, hy het heavy into ding geraak en dan laat hy dit daai ding hom begeester en dan besef hy maar hier is bullshit. So daai punt wat toe jy na nou agterkom daai Steven dude swaaf sy doctrine verander nou, hy change swaaf die reels dit verander dat jy net persoonlik ook uit, ja, nee, so half uit uitgeplagger uit. Jou nie, so soos ek sê, daar was seker 'n soort energie in die kerk en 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 daai energie het net lof kan kind 'n of papper geraak. Okay. Jy weet dit, dit kan kind affade of uit en en ek het, en Franchoa het 'n jy weet ons mekaar al besig ons ken mekaar of wat ons laities is, jy weet ja. sy pa was die dominee gewees en goed en ons het eintlik in daai tyd goeie vriende geraak. Ons ja. saam begin musiek speel en goed in die kerk, jy weet, en na die tyd uitgehang want hy het net ek het by my ouers gebly en hy het by sy ouers gebly en ons het begin uithang en ding ja. met musiek en dit alles soort stuff en ehm um, en Fransoe het actually eerste ek dink net begin dink like oh, fuck hier jy weet en toe ek weer sien toe begin hy rook en so ek sê dit het begin met so stadig jy weet en ja. toe begin hy uitgaan en drink en goeters en ek het 'n bietjie langer vasgehou as hy en ek weet jy hoe hoe verduidelik jy het dit maar net so half geraak it just kind of ek weet die, dit het kind of oorgewaai en ek het dit laat oorwaai maar ek het vir myself gedink I still believe maar jy weet is fine like like ek kan dronk raak ek kan dit in 'n kat dan doen en op 'n tydterrein man ek sê as jy so iets verloor nou baie tipe van a void wees maar as ek dit nou wil contextualize ek dink dat iets soos Fok of Blisikar of daai daai hele nuwe uh, mission van julle ja, ja, nee, nee, ek dink ons het ons het dit toe uit geshift seker ja nee, ons daai energie toe gevat en gesê let's apply it to dis en maar ook nou en dit is <laughs> ook self bietjie geriveers soos you know fuck it verstaan jy is so rebel nou teen hierdie ding daarvan ja nee ek, ek dink toe ons toe gekeer na opstand en in bes, besef dat jy weet ek glo regtig nie meer in in daai soort teachings nee en like ek het nie meer 'n consciousness of 'n wete of of vrees oor die dood en die ewige lewe en al daai goed nee i mean ek het I still keep on to the the good stuff you know ja. don't murder don't of do that yeah. don't do that don't steal you vet like um daai teachings bly you vet maar That doesn't really work for me. En jy weet in so oor die jare het dit maar net en veral met die begin van Fokkop was ons sulke so half so, bietjie op 'n meer van 'n rebel ding. Toe so half like fuck this. Dit be wise all these years. Ons hele um, kinderjare en nou nog na dit ook in ons jong jy weet man jare like in 'n karismatiese kerk en ek dink toe is so, ons net so half. Ek er, gaan nou, to, so, fun, gehad, weet, dit ook van gehad jy ja. weet. Dit's altyd ernstig nie. Ja ja ja. Jy weet Fokkopies kan kind of 'n little bit of tongue and cheek werk. Word also anderse woorde is dubbelsinnig, gebe dit yeah, nou by 'n dieper meaning as net drusse so is op my kop gedateer en al, ja. al daai goed jy weet. Toe het nou begin 'n ernstig raaks soos nou die fokgod ding op die beers hier. Yes, yes. Nou as yes, ek yes. yes. dink aan mense geloof wat jy swaalf dit nou afgewaarde geraak mens, glo nie moet so ergie, maar nou skryf jy se met 'n fokgod op die beers en o fok, dit het nou nog al so profoundy fik op your yes, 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 band yes. members en die res van die ja, land en ja, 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 daai ja, ja, vibes ja. en as dit media ding involved was daai vir jou 'n strange tydperk. Dude, dit gaan alsoor 'n bubble. Ek ek word elke nou en dan skrik ek wakker en besef ek jy weet, maak saak hoe baie jy travel of enigiets nie, jy leef in 'n bubble. F*ck, om 'n skare se klein bubble in die bigger picture, a fucking tiny bubble in in die in die universe hierby. Man, us a badass bubble and of Afrikaanse rock bands hier by al before f*ck, jy weet jou. Man, um jy weet so ons het in 'n heavy bubble geleef met f*ck. Ja, ja, ja. En um En jy weet ons was seker like um do was seker like 'n um, arrogansie rondom dit. I mean, how do you outie beskik sukses sonder 'n bietjie ergend te wees en ja. vol van jouself te wees? Jy weet dan moes daai energie gewees het. Jy kan nie ja. dit onthou dat dit super erg was nie. Maar dit dit moes daal gewees het. Ek onthou like ek het rondgegaan en you shouldn't fuck around with us. Jy weet like ja, ja, ja. ek sal ek sal my ding staan as ek aan happy as world sounds like a beam scope. Jy weet like <laughs> As as ek gou daarby is, soos 'n bottle drunk sicker gaan gooi. Jy weet daai seker maar arrogant, jy weet, en en in voele was selfs. En ehm in daai ding het maar soos once again, jy weet, se baloon met opgeblaas word en ja. hy het gegaan en gegaan en gaan en iets moes gebeur. En ek bedoel toe die double whammy gebeur in Witbank. Sneiker, die kar het gespring en ek het op Bobby se wallet gaan skryf. Maar jy weet in ons bubble het ons baie joke ons en ons praat ja. stront. Jy ken mos jy, jy weet daai daai ehm um, uh 'n uh, kind het, ja jy raak mos so kind in jy ons moet ons nou mos nou met 'n toerbrein waar jy yes, yes, God lasterlik die erf te vloek sif goed kan sê om 'n ou troll ja jy weet in jy weet jy like, het 'n nuwe woord elke dag wat snaaks en is en as jy terugkom in samelewinge moet jy net weer as jy nou daai karret klim sommer by met jouself net geweer hierdie program want dan moet jy weer mooi praat yes, yes. maar maar daar is ons is al net se lagie panne ons bly jong jy weet daar is jy's so kind weer jy kan lizards 5 wees jy weet en jy staan in die hoekie op die speelgrond jy weet en dit is 'n soort super conversation wat net 'n bietjie meer mature is jy weet maar that's the thing so uh, like jy weet die, die woorde van God was nie vir my weird geweest ja. in in ons bubble nie en um jy weet and I could it nooit wil dit sien iets wat ons Dit is ek het was nooit 'n statement ge gemaak het of dit was fock op net 'n kar se message. Nee of, nee nee, ek doen nou gesukker goed ja, nie. Ja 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 ja. Oh, oh, ja ek, ek ek vertel net vir die mense wat miskien nou luister. <laughs> nee, maar, jy weet wat ek um, ook vir hulle wil sê is daai tyd onthou ek dit as o, Here, want ons was ons het 'n band getref om op gespeel by plek en ons weet hoe dit raak. Mense kan sien hoe hoe iemand Jy weet uh, ek het nou soos een ou van rooi baard en een keer en iemand se sê die gesaai in jou ma se poes verstaan jy ja, is dit ja, ja. verstaan dit as 'n joke on life means en ek kon sien hoe sweet sou gebeur dit met sê maar nou jy skryf vir God en nou nou raak dit in eerste ding jy ja, ja, weet ja, ja. en uh, uh, maar ek dink ander mense dit anders te perceive ja, ja, asof dit nou 'n statement nie, complete, was nie, jy weet doet aan die bottom line was jy weet ons het ehm um, jy weet ons ons, ons was goeie vriende met Karleen geweest ja. sy het ons shows toe gekom en daai aand spesifiek jy weet was sy na broer daar by hierdie wit banksaal en dit was packed geweest en ons het baie geparty en hard geparty ja. en gedrink en ehm um, en, en en ek bro, ek bedoel ek kan jy hier nie baie sosiaal saam nie jy weet maar ek like van jokes maak en ja. met mense rond fokkie weet en en ek het heavy humorists met hulle rond gefok hy en sy chomme jy weet die prop ouetjie wat saam wie se walle dit eintlik ja, was ja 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 En um in op 'n stadium het hy net geswing na jy weet daai tyd was dit maar conversation vir 'n Christen persoon sou hy gaan aan gesê het like so glo jy niks of wat beteken die lirieke of soek goed oh, jy weet ja, en dan het ek hom maar ek het net like humor ja. weet, like joke, het ek het joke onthou ek het joke gesê ja babbie kom in jou Christen drinke shot saam met my so, ek het tipe <laughs> ja. en ek weet jy toe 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 gee prop op bestemme of sy wallet en hy idolize dit vir my volgens die stories jy weet um ja en hy het dit vir sy persoon met Adelaide hierdie. Hy het later het mos later vir Robbie Wessels by gespeel die enigste pro. Okay. Hy was nou die onbehoorlike show. Ja. En ek het by die teater daai naby gestaan en ons gekom en ons vorm 'n serie gesign van die nuwe um, selfmedikasie. Dit klink soos full full, full, circle. full circle dude. Dude en toe en toe gee se waar is my jebek? Fuck god, where's your wallet? Whatever. Ek gou hou toe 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 ek was baie dronk, maar toe is daar 'n like upset en goed en ek sê whatever dude, you wait, yeah. get over it. Dude, obviously dat ek baie groot drama later die aand. Sneek spring by die kar uit ja. en ons gaan die volgende dag airport toe en it's like heavy depression. Vir die eerste keer is hierdie bubble gebars. Ons 5 unit is nou eers gekyk sonder ons drama, maar ons se week weg van die eerste hier's die brand South Africa EP goed gaan rekord. Wat ja. nou? Jy weet ons hele lewens te pend op dit. Jy weet ja. like, see, as jy as ons geld het nie, we need to kind of go there to survive, to be paid for, to have a place to stay. Dit is al die goeds belangrik om forward to move met musiek. Ja. Die songs is reg. En ehm um, die Sondag het ons gaan sit met Albert in 'n meeting gehad en gechat daoor. Maandag, sonoggend, lekker gaan party, ge-binge in 'n keer gegaan. Maandagoggend het Fransief van Skotsrat afgestap en geklop aan my deur. In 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 beide kan straat en ek was like, "Ja, wat nou? Like los my uit, goedseit my. Litsery iemand nou uit kom as kak. Lenaisoek le, le jou." Ehm wat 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 hy waal ding wat gebeur het. O, ja. Yeah. Dis ek like, "Ja, whatever jy weet." En toe ewes skielik, jy weet, toe te um, het Bobby se maomos nou van die storie gehoor ja. en ehm um, en sy toe nou daai e-mail uitgestuur en and die bottom line was like weet um, die die meer konservatiewe mense was absoluut nooit happy met hierdie band wat ingemove het en ja. populêr geraak het nê. Nee. So I mean they were waiting for something. Ja. En hier gee ek dit vir op op of kon silverplate. Hier is die bewys. Ek het jou gesê Hierdie ouens is van die duiwel. Ja. Ek het jou gesê hulle is hier om ons kinders te, jy weet, saam met hulle af te vat hel toe. Kyk hysop, hier is die bewys. Ja. En tu tu snowballers, jy weet, tu spring die fana fokkers op dit en hulle betaal vir 'n moer se add in die Koran. Ik kan jy hoor die add? Ja. ja, weet, tu raak alre nou iets, hierdie ander poppel, spruitte fok off. <laughs> ja, ja, hier, hierdie ander poppel besluit toe ja, jy weet, hy um vol klop goed jy weet gebruik dit nou as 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 jy weet like 'n voorbeeld in die kerke en toe begin die christene onder mekaar baklei en elke dag is daar artikels en daar's posters op jy weet en die ouens van profit daar's 'n houtkruis uh, geskryf het hulle is like nie maar hoor die hele tree drie ding verkeerd toe begin die christene christene draai en sê vir mekaar dat hierdie is in die manier hoe Christus en ek teenoor ander mense nee jy weet en toe begin hulle onder mekaar raai Ek okay, keer maar wag wag stop gou daar Weinand Eerstens kan ek kan ek dink dat Jo band en almal, jy voel 'n bietjie angstig as so ding gebeur, ja, né? Nee, ehm, ja. um, maar dit viral like ek vir my waar dit angstig was en waar dit begin entertaining raak het. Okay, pressure was full on. Ja. Alleenlik vir die fight dat Jaco nie in die band is nie, ons okay. gaan record. So die pressure is aan. Jy weet ja. ons het vir Justin Creer gekry. Ons sal daai maandagoond 'n show gaan speel. Ons te show gehad in by Wellington by OKB dink okay. ek, onderwyskoles Boland. Ons het 4 uh, 5 songs met Justin geoefen, het gaan speel. Ons het opgegaan Joburg toe elke fucking aand, boes ons met hom geset oefen vir die live shows en en die nuwe songs ingeoefen het. So daar was fokol rus. Ja. Yes. Dit was elke dag as in die studio en in die aand het ons met hom oefen om hulle shows gaan speel. Toe begin haar um obviously in die heeltyd kry ons hierdie like external goed. Jy weet shows begin gekansel word. Ja. Um jy weet in in nog joorliste bel en daar's in nou, in death threats kom in. Ehm um, jy weet in 'n down the anime, jy weet in iwe skielik vol ek soos public enemy number 1. Ons al in Pretoria uit en goed en ek's bang om uit te gaan. Ander wil nie die fucking studio verlaat nie. Hys kon wys ons gaan gepoes word om die eerste draai wat ons gaan. So jy weet once again nou so ook 'n bubble. Ja. So as I mean, hoe baie mense weet regtig daarvan? Ja. Maar dit sou vir almal weer. En of jy oral in die kak is. Nou is dit ook, ook nog in Boksburg en Pretoria wat nog 'n mekka van Afrikaners is en almal lees die van koerante. En ehm um, So ek dink dit was ooit entertaining daai tyd. Ja. Dit was laai like, maar met, gepaard met hierdie recording verantwoordelikhede en sny wat uit is. Jy weet, was dit moeilik. Maar een ding is niemand was ooit kwaad daaroor nie. Ja. Jy weet, niemand was ooit kwaad vir sny wat nie. Niemand was ooit kwaad vir my nie. Almal was so half, let's just cut it up and deal with it. Cause ja. cause ons was ook altyd saam in hierdie game. Almal jy weet kon enigeen gewees wat het wat dit gedoen het. Johnny sou nou dat hy gedoen het nie, so is dat his personality. My verd kon ander gewees het kon vriendy gewees. Ja. gewees het. Ek dink almal het dit geweet. Dit kon enige iemand. Jy het ons weersop by die kar uitgespring het ook. Bro, en dit het gelei het tot daai breuk in 2007. Ja. I mean, daai 2006 jaar was net te fucking wild int mekaar gewees. En nou ehm um, en nou se ek vriende met ehm um, ehm um, uh, Rune Albrink. Is dit? <laughs> ja. Dit is nou uh, dit is dit is Bobby en daai Selma. Bobby en ja, Kaline Selma. Die eerste jaar, sy het ehm um, Ons het jare later toe met Van Karkartel by 'n show opgeëindig. Like, ons word baie min geboek vir dit, maar een van die regte Afrikaanse shows. Ja. Richard Spy of Erns gewees en Karlie was op die buil gewees ook. Teenoor Karlien en Van Karkartel, baie weird line-up. So 'n paar van hulle met daai wit stoeltjies wat hulle so uitpak. Wie het dit vir al die seits geneem? Afskoop, afskoop. Jy was speel it all the time, ja en daar backstage plaas jy ander wat speel teen het sy net maar toe gekom en sy was doenou like ja jy weet jammer en en jy like, kom sê so jy het nie gejammer sê nie en jy jy fokol wat yeah, nooit het, jammer gesê aan die pers nie of het jy nee ag ons het jy weet daar was keiner ie of, die expectation die ding is ons was jammer hoe, hoe kan ek verduidelik laai Ja, ek ek oh, fuck ek weer dink hoe mense kan sê. Nee nee, nou, ons ons het kind of a pressies uitgesuur. Wat sê ons is jammer, want wat s't twist gewees. Baie mense gesê maar dit beteken nie julle is jammer nie. Want julle sê julle het 'n twist. Ek, ja, kan nie onthou wat die dinges was nie, maar jy weet dit was so sad en jammer dat mense dink dit is ons teaching of oh, ja of of of, of ons um, ons voice gaan daaroor. Jy weet terwyl dit ek sou glad nie oor dit gaan nie. Jy weet so so dit was so half of... op die, die, die band wil amper sê dat on, ons is hier so cheap is hier ding op. So ek is yes, jammer yes. dat ek op sy wallet dit geskryf het en ek is jammer dat ek julle almal aanstoot gee in so aan, maar dis nie ons intentions nie. Dit yeah. was keiner wie of message gewees. En waar was op er net nou jammer? Ja, so, jy sê jy het terugkomme gesê dat sy dit uit proporsie uitgevat en sy voel of sleg daaroor in in this and that. In daai oom het ek opgedink ag fuck you jy weet like I don't really care. I kan net ek net nodig het jy moet my kom jammer sê nie. Dit foof my of jy dit alleen net vir jouself doen. Ah. Ek gou dat is my kop vas. Jy weet jy sê vir my jammer hoekom? Ja. Want jy voel skuldig whatever. Ehm um, um, wat jy weet met tyd dan kom mens mos maar agter, jy weet. Ge. Maar hoe raak mens hoe raak mens vriende met met, met se Ja, ja, nee, nie die klassiek dinges toe nou <laughs> met die decline op CD sales en die rhythm records wat uit die picture uitval en 'n 'n Electra mode wat hulle darem toemaak. Ja. Ehm um, bly die myn distributeur van series 2 Kuleskis. Ja. So hier vind ek myself wat ek saam met die Kuleskis werk om van Kokertal, Jack Parrow en Fok of series te ehm um, te distribueer, jy weet. En sy betrokke da. En sy is ehm Arnold se regterhand daar in die kantoor. Okay. So weet hier Fokken tik ek mails, ek weet sien hier Sonel bring sy e-mail, hulle wyna aan Janie Kool. Jy kan om kom sien op hierdie dag, hierdie dag. En hy sê, dosome tafels saam met die mense and we're going to do business together. Hy werk sy indirek vir Fokker Police Card toe. Jy weet hy help ons om ons series daai uit te kry. Maar obviously het Franshout baie deure opgemaak vir ons. Dit oh. is 'n full circle daai op 'n jellie ander woord. Ja nee, f*ck dit, ek het al ek het al gesê vir oomlike net so awesome gehad, kyk aan, sê hierdie is nou 'n lekker mal. Hierdie is another full circle, yeah. ja. Maar jy weet life goes on. Ek het, ek wou nie gracious te mense nie, jy weet, to each his own, jy ja, weet. Dit ja. is my belangrik dat mense moet verskillend wees. Net heet. luister, hierdie maak pop culture en rock and roll musiek in wat aangaan in musiek, hierdie sit baie spice. Hierdie tipe goed sit baie ja, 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 spice nee, al. Nee, hoor, ja. Jy weet in in 'n hindsight ook hierdie maak, dit maak 'n cool chapter vir 'n dokkie of vir 'n bio. Ja ja ja. Dit ja, ja, ja. soos wat jy nou soos wat jy nou in, in narratief sit, iets moet iets moes gebeur het en toevallig was dit nou randomly oh. dit geweest. Yeah. An indispensable incident. De <laughs> little <laughs> my op filmspoel geleer. Okay, hy maar hy nou alles anders daal <laughs> spur off. As jy as jy dink aan al die bands en die goeters toe Brendan in die band was, was was hy sou al vir 'n manager geweest. Nee? O oh, ja, ja, ja. Back in the day. Yes, yes. In 'n yes. uh, maar wie weet jy geleer hoe om 'n goeie manager te wees? Soos wie was jou wie was jou jou ouens geweest? Want niemand. Jy, niemand. Nee, ek nog nooit. Die die مصيبہ drive Lowcles is 'n weet bedryf man. Ja. Ek uh, um, weet, ek nog nooit regtig Irles gehad in hierdie bedryf nie. Weet, so ek wil sê ek al klein DIY approach tot dit. Ehm um, ons het met regtig ingepas nie. Ja. Ehm um, Maar my my jy's jy's tipe ou wat van fuk of police car af na Koleski toe kan gaan met van kakerstel wat so net hulle maak het is ja, nie, en ja, ja, ja. En, hulle, en hulle gaan hulle gaan gaan hey ons gaan sommer die ou werk jy weet soos uh, dis nie enige ou wat dit kan regkry nie ja dis baie natuurlike dinge uitgedraai het i don know jy weet like um ek bedoel die rede hoekom ons eintlik op die kollesies opgeëindig het en wat daai deure opgemaak het dink ek was meer eintlik die hewels geweest want hulle het eers te daag gaan distribueer word maar ek bedoel hulle is quite in the thick middle alles ja. afrikaners is groot deel ja. van daai hele hele storie of so So ek dink dan ontmoet daai mense vir Hanters enema. En as hulle sou af met die ou is dan die ou wat die woorde skryf en in 'n fokobliesikarok is. En hy's fine. Ek weet so nou, dit voor sy nou moet my peace gemaak het vir Hanter ontmoet. En sy ja. begin dink. Maar jy weet, dis net 'n normale dude. Also die kunstenaar van Lucas Maria. Ja, jy weet like daar's daar's nie veel wed about dit nie. So maar ja, agter ek weet nie like is 'n thumbsakkerie. Ek het 'n vreeslike ehm um, drive om goed te leer, om goed uit te figure. Ehm um, jy weet so van die begin af, jy weet, uh, jy weet as ons like gaan 'n seerie rekords, jy weet, dan wil ek deel wees van daai proses, van ja. hoe doen ons dit, hoe werk dit, hoe kan ons dit verpak? Jy weet, hoe print hulle dit? Wie is die bodies wat dit bepaal? Hoe ja. werk dit dan? Jy weet, dan kom Lenny in die scene en dan hoe werk haar job? Hoe werk dit, jy weet? Like so en en for a ed cardinal purpose jy weet ja. en so dit kom nou net weet 15 jaar later obviously het hy eintlik elke dingetjie moes moontlik kan doen in musiek en verwal gewees tot same extend nee ja mense me, mense mens vergeet gereeld dat o oh ja weet jy wat eh uh, eh uh, wynand is die basis in daai bands dit is nice hy is die fucking backbone want dit kom by die groove daai is daai ou oh. en ons het nou baie min gepraat oor die playability en om af te eindig ek weet dis so, ek het notes gemaak ek maak nooit notes af ek maak soms notes want ek kry so ek het 'n paar notes gemaak ek weet nie eens wat die... Ba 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 uh prop van rooi en as jy ou met die beer sien. Of sy is goed gekover, is nee, ek weerste kyk na my notes. <laughs> okay, ek net maar wag. Wag. Ja. Um, ek ek is ek is 'n ou, nee. En, en daal kan ek net lekker wind vat raak. Ek het al 'n saama verloor teen van Kokartel, teen die heel fantasties en teen Fokhof Polisie. Ou is dit hè? Sy het gewees so Fokhof het sy genoem neer gewees al. Uh 3 keer. En al drie keer het jy verloor teen een van hulle. Yes. Fuck it, okay. Wie, hoeveel saama staan nou by hy? Fokof. Ligstering? Nee nee nee, ligstering word nie gewen nie. Dit was Swanesang. Was dit Swanesang? Ja, ja, ja. Okay, dit was die eerste een. Ja. En daai die, die sommer ding was met Makkak, so jy weet, jy moet jy moet inskryf daarvoor. Ja. En selfs Albert ook was ook nie in die independent label, so hy ja. was ook 'n deel van ehm, um, wat is dit nou om? Wat is dit nou weer? Uh uh Risa. Risa, ja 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 ja. So ek dink ons met Swanesang het ons vir hom gevra om in te skryf. Ons het dit gewen. 1 2 3 4 5 Ja, 5 denk ek. Ja, 5 soos. Maar van kakkertel 2. Van kakkertel het 3. Kakartel, ek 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 vergawe tel meer as Volkblusikar. Volkblusikar nou nee, net 2 nou ja. Kakkertel 3. 3. Waksam en wakker. Skopskin in donerblou met 'n draane. Fuck. Hulle al drie enige wen. Ja. Jesus, dis. Onthou back in the day was dit Afrikaans ra. Ja, ek onthou dit. Ek onthou dat daar was die Industry Awards by Vrydag aand. Ja, so I mean Afrikaans rock was uh, nie net gesoë wegvat van dit nie, maar jy ja. weet dit is albes baie makliker. Dit was dit was nie daar ook met Mkaar, daar was meer Afrikaans bands. Yes, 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 ja, ja, ja. So hulle het daai kategorie op se eie gehad. So en uh met Bloedsweet en Trane en nou met Selfmedikasie het ons die rock kategorie gewen. Ja. Ja, ja. Toe ons die jaar Bloedsweet en Trane gewen het, was dit fucking cool. Wat doen ons doen sin maar vir Palatens gebied. Ja, ja, ja. En hierdie jaar het ons sienema ja, ja, ja. nou vir Prime Circle gebied. Dit word reg altyd sien as meer pop popular bands obviously but, ja. for my om daar te kom om 'n nota te kry vir ou wat het ek garage ook die ek DIY like a motherfucker met die design oh my kak nê nee, en net om daar te kom as so, so, Jesus ja, nee maar is amazing my, as jy dink hy's al 3 keer genomineer ja ja dis lekker daar's ook so 'n line niche maar dan is dit soos nou sê ek vir my like, hierdie gaan post is as ek wen. Ek sê vir dit gaan nie cool wees nie. Dit gaan nie cool wees so no nee, nie. Sies mense dink, ag, dit sien nou lekker is ek. Nee, dit gaan nie. Dit gaan nie cool wees nie. Ek beloof jou, dit sal cool wees. Nee, nee, dit maar, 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 as, as as ek die as ek na die ander bands om, om semina te en din hele in teen prime circle te Musimana en Musvane. Dit het net so f*cking awkward wees want want ek slaap staan sê ja here julle as men as men wie history kyk in die Maar groep. as jy in dofers begin vloei, ek weet en ja. jy wen en dan vergeet jy van al daai goed. Maar dit die sames is weird in die sin van dis weird om wit te wees by die sames. Toe hierdie jaar ek ek was so lanklaas terug daar. Ja. In Suid-Afrika. Ja. Like was dit wet rock is 'n musiekklang bubbeltjie. Maar ek het daai stuk gesien in die einde van julle uh julle onderhoud. Daai ou jy's net 'n bietjie hy hy hulle met 'n slap probeer vang daar nie. Ek, ek het eers naater nou daaroor gedink. Toe ja. daai in die thick of it was it. Ek het nie gedink as hoe hy sê sing vir ons 'n deel van die volkslied, maar nie, maar nie ja. Maar nie die stem deel nie, weet jy. Sing vir ons, wat 'n taal is dit? Iets soos dit. Nee nee, hy nee, het gevra om sing en toe begin hy en koors, hy sê klelle weet en toe toe vat Frannie oor, sê hy, "Ag, okay, stop, stop." Jy <laughs> sien nou, obviously was kan het sing, maar Weet, so het soos 'n nikon gesing het nê dan moet ons name proper gaan. Nee, maar wat gebeur het was ek het buite gaan staan ja, ja, ja. net naat jyle gewen het. Dis ook hy pressure is af en ons gaan rook. Toe kom daai perd uit. Toe sê hy vir iemand I was trying to corner them. Ek toe bel Gerch my want hy kyk, hy is by die house, hy kyk na Angus. Ja, hy sê ja, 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 ja. hy sê jou bro, jy het seker nou daai ding gesien met hulle backstage, jy, maar daai oud nou vir hulle gevra om die om om iets te sing en hy sê hy no dit bietjie so specials gelyk, bra. Dit was moeë. Ja, maar ek het na dit het aan gedink want Wat weird was van hierdie 2018 samas, ehm, um, en so ek was lanklas daar gewees, is dat ehm um, obviously die president was daar. Ja. En ehm um, en François sê hy was ook so 2 jaar terug ook daar gewees en toe was eh uh, Mal, uh, Julius Malema daar gewees. Ja. En ehm um, en ons nader het gepraat daaroor en ek dink die president, jy weet so so what are the politicians doing there? You weet, it's supposed to be like about the bit arts and creating stuff en die politici doen niks net for the fuck of it nee jy ja. weet elke move wat jy maak is 'n chess game so i mean hy het gekom die president was daar om ie word te try fiber wen by die kunstenaars CB want ja. dit is belangrik vir hom en sy party en goed jy weet en dit is all fairness platform ja maar daai aand dit is vir my baie polities begin raak ja. jy weet um toe hulle begin jy weet van uh, um, take take the land back ja, ja. en I mean I'm fine of all that jy weet daar's 'n blik vir al die goed en mense se emosies is fine ja. maar dit het, het semie opsweperig geraak vir ja. my en die ergste vir my was is toe daai gulkie van ARSG gepraat het welebo ja en hulle boe vir hy weet sy maar sy kom dit het dit gebeur daai jaar toe jy het gewen het met vir kakartel ja ja toe kan ek 'n kissing kampe uh uh exception speech oh, okay, lifetime ja, ja, ja. achievement award receive dit sê Afrikaans praat laag geboek ja ek ek dink ek ek, ek, ek ek het seker 12 gaan jol en ja, <laughs> ek dink as jy alweer die bottel gegooi oh, ja, nee nee nee, nee dink ek <laughs> definie wil gaan jol so, ek <laughs> onthou nie ja so ja maar dit was my 12 woe jy weet like ek toe voel ek so half like omdat ek Afrikaans is like ja het jou vir lekker hier infit nie. Wat doen ons actually? En toe vir oomblik te gedink, ek hoop jy ons wen nie. Ek wil op stage gaan. <laughs> <laughs> maar julle julle het vir julle het vir die vir die president ja, almal geskreef fuck off en dan met hulle polisiekar het ja, dit ja, was ja. amazing. En ja, dit is cool, maar naater het, het ek ook gedink dat dit kon nogal asy weet geklank het. <laughs> jy weet want ehm um, jy weet obviously is, waar die naam nou vanaf kom in, in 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 die energie waar hy dit gebore was. 15 jaar <laughs> As sorry as ek dink as jy dink aan Lonmin mine is daar. Jy weet soos Oppad Dondu en wat se naam uh uh Cyril uh, Ramaphosa, Donlon is deel van sy van sy fokkop, né? Nee, ja, en hy was for keen, was hy nie deel van van die van die uh beskermings of wat ek al. Anyway, al daai goed het in my kop gegaan. <laughs> maar die Katana, hy wat verby Marikana ry, fokkop polisiekar, polisie, hierdie uh, goed het my net so halfdop ja, ja, my big a mind fuck. Nee, wat dude, jy sal nie glo hoe baie um mense daai show gekyk het nie. Ja. Like weet jy baie mense loop ek in vas veral daar waar my kantoor is by die Woodstock Foundry. Almal wat daar al werk. Ja. Jy weet, ehm um, kom na my toe en sê, "Hi, hey, like well done of you saw us." Hys ek like wat? Hulle nee, ons het SABC 1 gekyk. Ja. Jy weet die mense wat daar werk by die coffee shop, jy weet al die mense wat daar rond werk, mense wat Fokkel weet eintlik. Dink hulle weet ons te kantoortjie daar in Goeiers ja. maar ehm um, so Ek het ook opgepiek dat baie mense nie eintlik verstaan wat ouens wat niks weet van ons af nie. Het ja. nog nooit van ons gehoor teen die eerste keer hier op op TV en ons skree fock off en ek skree dan fock off polisiekar en goeters. Ek dink hulle het nie geweet wat het fock aangaan nie. <laughs> jy weet like, ek het daar 'n tweet gekyk waar die mense gesê het ja like these two crazy white guys come on stage and scream fock off, jy weet, and what does it mean and explain ja. yourself and jy weet so die hele ander culture dis so ver verwyder is van mekaar af net ek sê maar nee? ja, ons bubble is so fucking klein jy weet ja laat dit maar weenaar uh, uh, la laaste vragie nê nee? uh, t-shirts fuck het julle rook daai t-shirts <laughs> nie meer <dude>. iet iets <laughs> nee, wat ek bedoel aan. is is julle julle jy, ja, ja. designs en I mean, die merch ja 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 I maar mean, julle het altyd merch gedoen maar dit voel vir my asof julle nou Fok nie dit het 'n two point out uit met die merch. Ek dink dit kom uh, rond, rondom die crowdfunding som. Ja. Yeah. Want die crowdfunding kampanje yeah. was mos maar uh, ek sal dit as 'n e-commerce store yeah. fuck into 'n crowdfunding um, kind of uh, format. Ja. Yeah. Jy weet ons het basically goed aan mense verkoop. Ja. Yeah. Jy wie ek gaan alles wat ek moontlik by mekaar kon kon kry en en wat ek kon laat produce daarvoor. En toe wou ek besê of jy weet mense gee om oor fokof staff. Ja. Yeah. Meer as wat ek gedink het. En obviously het ons het ek vir Alan Meyer like full time employed in Goeders jy weet so hy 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 sy daai job hy kom elke oggend in Ja ja so hy nee, well, kom elke oggend in baie <laughs> <he>, sleg <slecht> daarmee <laughs> het ek met 'n slaapprobleem Maar nie, nee nee daai ons klok is fucked so hy gaan dit luister ek weet jy wie die doge in sit nie maar hy gaan dit hoor <laughs> ja, ek eet fokol Ja hy like ag jerretjie tog hy um, sy klok is moe toe hy toer op so met Frans wat hy as out manager jy weet so Hy gaan 3 dae van die week op die pad vir ja. drie weet ure en dan nou kom hy terug en dan wil hy nou probeer in die kantoor ure werk, maar hy's al baie keer na shows. Hy't sonderland, nadat ons op pad was ja. Miks, met fokol vir drie shows. Ja. Maks, ons het niks geslaap jy ons gery, merch koop van 6:00 tot 1:00 die oggend. Dan gaan hy Sondag land en hy gaan hy terug afstoot na werk het tot 8uur. Ja. Yes. Dan repack en laai die goed terug op die online store en dan kom hy afwesig nou nie Maandag in nie. So hy hy maak uit van fucking waybills en al daai shit. Hy kan sê Ja, nee, fuck, hy het 'n Rikmeraal daai, weet die, jy hoe hy gekom. Wie sien wie se koerier? Donning of Aramex? Ek sê Donning gebruik ek gebruik Fastway nou. O, oh, okay, cool. Yes. So hy hou altyd like 'n biet ons ons probeer, weet ek, ek en hy het gereeld en praat bietjie oor die goed en en kyk na nuwe designs en jy weet laik so dit raak nou al wat ek besigheid op sy eie hou ja, jy weet maar dis ons moet nou specials jy weet draak stof en hierdie staak ons nuwe goed kan inbring jy weet ons dink nou al aan jy weet eh uh, die winterreien gaan uh, begin Augustus ons begin produseer aan die spring goed jy yes. weet sicker tipe kak jy weet wat nou nie voorheen applicable was nie maar dis baie heel van die kitty dude jy weet ek probeer sustainable businesses bou jy weet rondom ja. die Fokof brand rondom French brand ander se brand En daai is maar deel af van, jy weet, die bietjie geld wat dit inbring adds to, jy weet, die goeie pot. Mens dink ja, maar almal weet dat al klopie vir koopbliesiekar is. En jy sê soos nee, daar is nog mense wat nie weet nie, of wat ja, ja. nog in hierdie hele, hulle is nog nie hierdie hele spiral af van nie, jy weet. En dan once again, daai goed gaan uh, advertise jou ook. Ja. So fucked up, so weird, weird concept. Jy ja. weet iemand koop iets by jou en dan gaan advertise hier is, hy advertise jou ook. Almal doen dit met brands. Ou gaan ja. betaal klomp vir 'n Nike T-shirt, dra dit met pride ness. Jy weet dat so oh, fuck, you just paid a dime in the box and dan be markie van Nike. Ja. Die word is weird. My mense doen dit. Ja, 's gekreit. <laughs> <laughs> Op daai noot, uh, luister jy, dankie jy alreeds goed vir my om te vertel. Cool, jy is die laaste member van Fokof Blusi Carrot by die podcast was. So ons het al 5 gehad. Ons het nou nog vir Justin the Carty, en nou dis brief van Kokartel ons begin inklim. Ja, ja. ek dink wel jet. Some jet. is easy. My jet is white the boring. <laughs> <laughs> the Jewish from the Bratne. Wat <laughs> beteken the Jewish? Ja, nee, ek dink sommer. Jet, jet was a Jew boy. Ja, ja, ek weet hy't Johnny ja, ja. Poker in die kakspat, ja. Ja, ja, nee nee nee, hy s'e um Jet gaan niks kan onthou nie. So dit is die ou met die kakste geheue op die aarde, is dit? Hy kan fokol onder. Hy as hulle vlot klim by daai waar hulle moet gaan. Swoer vir jou, dude. Jy kan nie glo iemand kan so babbel leef en dan so gitaar speel nie. Fok nou hoe ek onthou hom gitaar speel. Maar dit onthou ek goed. Nee, maar <laughs> as ek net dink aan iemand so Jason ook. Ek meen, dis ook 'n hele ander dis 'n ja, kat ja, ja, van 'n ander kleer daai. Nee, ek en Francois is focking pleis gewees om hulle twee in ons band te gekry het. Ja, jy's players. Ek bedoel, daar was 'n tyd toe van Kagertel net met hulle twee hierdie toe ons toe daai klik kom met ons hierdie monster, twee ouens saam met ons, jy weet. Ek het net gaan bim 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 Friday night skree en also so dit. Dis wel pleis dit baie nog iets ek het my kon vertel. Dit was vog en awesome. Lekker man, bevok. Daai keer dit Episode 151 van die Wat Podcast. We are back. We are back in business. Dankie dat jy weer geluister het tot die einde toe. Uh dit was lekker om met Wian te gesels. Hulle was so cool geweest by die saammas, so so ons het saamdadelige hang 'n paar gnari tyd sodat dit gevoel asof Belwel wen, jy weet. Want ek bly ek moet nou immers hierso. En uh um en ja, dankie dat jy weer ingeskakel het om te luister. Daar's soveel ander goed waar ek nou kan dink wat ek jy nog gefeel wil vertel, maar mis vergeet dat die lewe gaan aan en ek moet net my, my laaite weer by die skool gaan haal op my afdag en uh, ek sal vir jou in die loop van die volgende episode alles goed vertel wat in daai tyd gebeur het tevore ons nou van die lig af was maar een van die coolste goed wat gebeur het en ek kan gou hierdie eentjie met jou deel is is met die met die ATKV media vir ek het dit genoem ding wen nou onthou dis die eerste keer wat 'n podcast wen by 'n groot geleentheid soos hierdie. Dit was altyd net soos radiostasies en hier's ek nou hierdie weird ou wat uh, vir niemand werk nie en ek het in my speech te sê ek s'n sou net ek kan niemand van julle hier bedank nie want ek werk vir niemand hier nie en Kabous het verwoord skeur van die rapport en 'n poëties vir my gesê, "Daai is die badass ding wat iemand nog ooit gesê het." Jy weet, en na daai John Santen het toe gespring en 'n Uber en toe reg Melville toe na Duval Hatting toe my ander buddy wat daar bly en en I've been with drive van Shai Shai of so in Melville en Joburg en en ek stap waar in 'n suit weet met daai water my auntie daai weet en fucking sewe na af Je weet jy was net so whack en ons het heel aand geparty in sy garage en toe daai party verby is toe soos 4:00 die oggend so en ek gaan terug na Tulani Lodge toe waar ek gewoon het Je weet soos vir my gastehuis en die oukie wat daar werk is whack shout out vir Tulani Lodge die oukie wat daar werk is hy's van die fucking maan af en hy's toe nog wakker en ek loop daar in met 'n fucking award en hy begin weet hy wil toe begin party nou toe partye is van voor af En toe die volgende oggend, dis net twee, ek moes gaan slaap en ek kon toe nie slaap nie en toe kry ek 'n Uber-drywer om want ons al die restaurante dien ons honger en toe kry ek 'n Uber-drywer om my te vat KFC teen toe koop ek vir my en vir die Uber-drywer want die volgende dag was Moedersdag. Koop ek koop vir ons elkeen 'n streetwise 2 met 'n ekstra pies en elkeen 'n tavanta aan. Toe sit en eet ek in die Uber-drywer en praat oor ouerskap, jy weet, soos vir keen 6:00 in die oggend. Dit was so random, maar dit was een van die lekker se so goed vir my gebeur het hierdie hele jaar. Ek was net so van en awesome. So daar's vir jou 'n klein stoeltjie en ek gaan die res van al die mal goeie wat gebeur het op die volgende episode se vir vertel. En daar was die hedonist fest. Jy weet, dis daar waar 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 op die koppie gehou word. Hulle is besig om so 'n band weekends vir te begin Ben Foster wat 'n e-mail ingestuur het. Sy ou wat sy hy het roosters gekoop ook. Die ou gaan nou hier stop enige oomblik om sy roosters op te tel. Hallo altyd julle nuwe Chris Kreef, Ben Forster, Beautiful People. Alles besig met nuwe band weekends en ons het dae gespeel. Klomp fucking mall stories wat daar gebeur het en, en ek gaan nog 'n hele paar van die upcoming uh, Edenest Fests. Ek gaan vir julle begin vertel af van. Ek gaan uh, dit begin promote want hulle is besig met iets baie spesiaals. Meer daaroor in die volgende episode van die award-winning wat podcast met my Willem Welsayn. Dis lekker om weer mee te gesels. Ek het jou gemis. Ek hoop jy het my gemis kom stuur vir my 'n fucking e-mail na williamwelford@gmail.com om te vertel vir my wie jy hier op wil hoor en stuur dit vir my staf. Ek weet soms dat die reply ek soms nie maar fucking stuur dit. Okay, lekker tot volgende week. Geniet die lente. Uh geniet die nuwe MNN album en uh geniet die regpie naweek. Vart fucking kalm, ry veilig. Uh want uh, onthou daar's mense daar buite, baie liefes vir jou. Okay, oor net.